Goeienaand allemaal. Baie welkom hier so op 'n heerlike, winderige, warmerige aand. Dankie vir julle wat hier is en die wat siek is, ons hoop hulle voel gou beter. Dis drukkies van hulle wat nou nie hier is nie. Maar kom, ons maak gou oop toe en dan praat ons 'n bietjie met die Here. Here, baie dankie vir 'n lieflike dag, 'n lieflike week wat ons agter die rug het. Partysinne was fantasties en partysinne was maar 'n bietjie onderste bo. En jy weet ook daarvan. Maar ons wil hierdie aand aan u kom opdra, asof jy sê dankie. Dankie vir hierdie werk wat ons nie altyd so lekker onder die knie kry om boundaries te stel nie. Dit is bietjie moeilik soms vir ons. Ons wonder soms wat dink ander en ons is soms bang om dit te doen. Ons wil niemand seer maak nie. Maar uit die woord uit kom wysie vir ons. Gesonde boundaries hou ons gesond en hou al die mense rondom ons gesond. En as ons vry om lief te hê. En as ons vry om dinge vir mekaar te sê met ons met boundaries in ag geneem het ons niemand op niemand se tone sal trap nie, maar dat ons mekaar verstaan. Wees met hulle wat vanaand nie hier kan wees nie, tweeetjies wat nie lekker voel nie, wat veral Ronel Here wat verskriklike pyn vanaand het. En ons wil vir jy dankie sê dat diegene wat wel hier is, gereed is en reg is om te hoor wat is dit wat die woord vir ons verder kom sê. Oor gesonde grense. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Ja, ek hou daarvan om dit kom uit die woord uit julle. Hier is soveel skrif en ons lees het net nie altyd raak nie. Maar ek het vir jou vanavond vir julle interessante stikkies hierso. En vanavond is ons bladsy 16, sessie 3. Ons begin met die laws of boundaries en ons gaan 5 van hierdie wette, hierdie laws gaan ons hanteer. En dan volgende week maak ons met die, dan is het weer die deel 2, want daar is 10 wette oor boundaries. En hulle is baie interessant, en van hierdie en die eerste een het julle definitief al gehoor, maar voor ek vir julle omwys, ek het sommer net op hierdie afgekom, en gedink die van julle wat dan dink, julle is nie 'n goeie mens, as julle grense stel nie. You can be a good person with a kind heart and still say no. Ons moet nie dink ons hart is hard as ons vir iemand nee sê nie. Ek dink my net altyd, ons kom allemaal by winkelcentrums, by parkeerareas, of jy stap gegespaar toe, en as jy so oor die parkeerareas stap, en een kom hier langs jou, en hy sê vir jou, ek is so honger. En jy weet dat jy weet dat jy weet, jy het geld in jou beurs, maar jy sê, nee, nie vandag nie. En dan voel jy baie sleg agterna, maar dan moet ons ook aan dink aan, the law of sowing and reaping, want ons moet onthou, dit wat ons saai, op die einde van die dag, gaan ons dalk nie oesie my mond anders, so as ek geld gee, en ek gee dit nie verantwoordelik nie, kan die persoon gaan, en dit het al gebeur in ons buurt, het iemand gaan dagga koop, en hy dagga gaan rook, en hy het die eienares van die huis waar hy werk, met 'n byl doodgeslaan. So mens moet versigtig wees hoe jy gee, dan gee mens my liefes vir organisaties soos MES, wat vir julle boekies, hulle verkoop ons boekies met couponne in, en dan gee jy iedere coupon. So, Johan ry met so boekie in sy kar rond, en ek dink dis die verantwoordelike manier van gee. So, jy kan steeds nee sê, en sê, ek het nie vir jou geld nie, maar weet jy, ek het vir jou 'n voucher, gaan kry vir jou kos. So, dan kom ons by die eerste wet, die eerste law, the law of sowing and reaping. Die ou mense het altyd gesê, wat jy saai sal jy maai, kan jy onthou. So wees versigtig wat jy saai. En ons allemaal saai saaitjies. En as ons nou kyk na 1 Korintiërs 3 vers 6, wat sê, Paulus het die saad gesaai, Apollos het water gegee, maar ek God laat het groei. Dan beteken dit, iewers saai iemand saad. Heilige Gees gee water en God laat het groei. Daar is ook die deel in die Bybel wat sê, jy moet kyk waar jy saai, want as jy nou saai op, tussen langs die pad, dan sit nou duvelkies en vuilgoed kom daar op, die land moet goed voorberei word. Daar word baie van saai in die Bybel gepraat, so dis 'n Bybelse beginsel. Nou as ons gaan kyk in verhoudings, waar jy beginsels oortree, dan daar is probleme. As jy vir Abraham gaan luister, julle dis my die mooiste stukkie daai, in Hebreërs 11 vers 12, maar dis nou in die Engelse, die NIV, and so from this one man, die een man, and he as good as dead,
came descendants as numerous as the stars in the sky and as countless as the sand on the seashore. Van hy een man. Onthou, wat het God vir hom gesê, so baie, soos waar daar sterretjies in die lig is, hulle gaan, jy gaan soveel, so groot nageslag hê. Hoekom? Hoekom is daai belofte aan Abraham gemaak? Hoekom dink julle? Hoekom dan Abraham? Sy geloof. Ja, hy het 'n ongelooflike geloofspad tot by sy dood het hy gestap. En kyk nou, lyk sy oes nou. Kyk hoe lyk sy oes. Daar's 'n groot oes. Baie groot oes. So deel van law of sowing and reaping is, hou op om verantwoordelikhede te neem vir ander mense, want as hulle saadjies saai en is nie goeie gesonde saad nie en daar's 'n oes. En jy vat verantwoordelikheid vir wat iemand anders doen en dis 'n baie sleg oes, dan sê jy ek vat verantwoordelikheid. Alhoewel ek nie gesaai het nie, maar ek vat verantwoordelikheid vir daai oes. Gaan vir julle nou 'n lekker storie vertel oor daai. Hier is 'n stukkie van die Afrikaanse weergawe van die boodskap en kyk net na die gevolge. Wat hoor ek as ek die woordjie gevolge? Daar's altyd as jy iets doen is daar 'n gevolg, altyd. So as ek saai gaan daar gaan iets opkom, maar wat gaan daar opkom? Uit een man wat eintlik self nie meer kinders kon hê nie, het daar 'n nageslag gekom wat 'n mens vandag nie meer kan tel nie. En hulle is so baie soos die sterre aan die hemel of die sandkorrels op die strand. Ek onthou toe my kinders klein was, as ek altyd, hoe lief is julle vir my? As julle, soos al die sandkorrels by die see, dink ek, ons kan nie eers die korrels tel, ons wonder, so dis ontelbaar, dit was my so mooi altyd. En ja dan, hoekom? Want Abraham en Sarah wat ook by haar ouderdom van kindersbaar verby gegaan het, wat eintlik gedink het, is bietjie weird, het tot hulle dood een pad van geloof gestap, maar jy is Abraham, en kyk hoe lyk sy oes. Hy is groot. Julle, maar daar is soms ook, wanneer ons saai en daar is 'n oes, soms gaan daar ook pyn gepaard mee. Ek wil nou nie my selfoon laat val nie, maar as ek hierdie selfoon laat val, kom los, hy gaan val, hy gaan nie in die lug hang nie. Daar is altyd 'n gevolg vir 'n handeling. As ek 'n veer, daai veer van jou nou so in die lug gaan, nou gaan die wind om so 'n bietjie so, maar eventually gaan hy gaan grond toe gaan. Dit op swaartekrag. So, ons moet besef wat ons saai. Onvermijdelik, daar gaan 'n oes wees. So as ek heeldag kwaad is en ek beklei met almal om my en ek is by my kantoor en ek is heeltyd op almal se keis en ek saai hierdie saadjies van onmin en konflik en as ek agterdogtig is en ek is jaloers, hoe gaan my oes lyk? Op die einde, want die oes is tog jou vrug. Hoe lyk jou vrug dan? So mense moet altyd in ag neem vrug. Mense sê, ek ken jou aan jou vrug, 'n boom, ons het laas week van die boom met die vrotvrug, en jy kan sien wanneer 'n boom vrot is. Daai boom van my se blare is nog steeds geel. Weet nog steeds nie hoekom nie, ek het nou gedink ek wil daai paartjies uitknip, en dan gaan hy weer gesond lyk, maar ek wonder of hy regtig gesond is. So, hierdie wet van saai, sal jy oes of saai sal jy maai, kan geonderbreek word, of kan opgeskort word. Wanneer? Wanneer ek tot my sinne kom en besef, ek is besig om baie slegte saadjies te saai. Wat gaan my nageslag wees? Wat gaan my legacy wees? Wat los ek agter vir mense? In die narratief het ons baie gefokus op as jy 'n pad stap saam met iemand in doodsbegeleiding, om vir hulle te vra, wat is dit wat jy wil hê die mense wat agterbly van jou moet onthou? Wat is dit wat jy gaan aangeken word? As my pa is nou al baie jare oorlede, as toe ek 22 was, en as mense vandag vir my vra oor my pa, dan sal ek sê, joh, die goed wat hy my geleer het, die goed wat hy voorgestaan het, geen leens nie, reguit praat, vir hom was, om eerlik te wees, was vir hom verskriklik belangrik, en om alle mense, 'n tweede en 'n derde en 'n vierde kans te gee, was baie belangrik. Dit is sy legacy, en dit het goeie vrug gehad, want ek het gehoor hoe die mense oor hom gepraat het, en wat hulle van hom gedink het. So ons kan hierdie law op sowing and reaping, ons kan het opskort, maar ons moet bereid is om te verander. En dan kom ons by die deel van, iemand wat saai, en die verkeerde persoon kry die oes, en dit is wanneer ons verantwoordelikheid neem. As jy bijvoorbeeld by die werk verantwoordelikheid neem vir iemand, wat nonsens aangejaag het, jy was nie betrokke nie, jy kry die skuld en jy sê, maar, dis right, ja, nee, ek, dis reg, ek vat maar die blaam, dan kry jy die verkeerde oes, dis nie jou oes nie,
En dis 'n baie ander probleem. Want ons moet kan sê, dis nie my werk nie, dis iemand anders se werk. Hou die boundary, hou die goeie binne en die slegte buite, en as jy skuld kry van 'n sleg oes, is dit moet buitekant wees. Julle onthou die storie die eerste aand van die seun met die dwelmprobleem. Jy kan julle onthou. En wat gaan skeet? En hier sit die ouers. En die ou sê vir hulle, maar julle is die probleem. Hy is die probleem, hy skie. Daai ouetjie het gesaai en die ouers het kom oes. En hulle moet 'n verantwoordelikheid vat vir sy dade. En dan het die ouers nie 'n goeie boundary probleem nie en die ouetjie het geen probleem nie want hy is nie eers daar nie. Hy stel nie belang nie. En ons kry hierdie in Galasiërs 6 vers 7. Wat 'n mens saai, dit sal hy ook oes. En daarom moet ons regtig ek dink nie ons is altyd so bedag daarop wat ons sê en hoe ons dit sê en vir wie ons dit sê nie. Ek dink as 'n mens begin hierdie konsep, hierdie dis vir my 'n onvermydelike ek moet let op wat ek sê, hoe ek met mense praat. Ek kan nie as julle instap nie een van julle groet en sê, "Stel nou eers belang hoe dit met julle gegaan het nie." Ek moet want ek wil regtig hê julle moet weet julle is welkom. As julle nie gaan welkom voel, jy gaan julle een of twee keer kom en dan sê, "Weet jy wat? Nee, ons gaan nou nie meer kom nie. Dit is nou nie meer lekker nie." So daar's altyd gevolge van hierdie as ons die oes vat van iemand anders. En dink gou net so 'n bietjie, almal van ons het dalk iemand in ons lewe naby of ver, maar iemand in ons lewe wat se dade 'n effek op jou het. Byvoorbeeld as jy iemand het wat alkohol misbruik in die huis. Jy raak moeg daarvan om agter daai een skoon te maak, op te vee. Daar's pyn in die huis. Jy's moeg daarvan om die pyn te dra van iemand anders. Jy's moeg daarvan om die rekeninge te betaal want daai ene bring nie sy kant en daai ene geweier om te gaan werk. Is nie in staat om te gaan werk nie want is konstant onder die invloed. Jy raak moeg vir die effek van dit wat daai ou veroorsaak met sy gedrag. Jy raak moeg daarvoor. En dis waar jy resentment kry en dis waar jy besef maar my boundaries is nie gesond nie. Daai ene kom aan mekaar wil hier binne die slegte inbring. En soms laat ek dit toe, want ek betaal maar die rekening, so ek maak my hekkie oop. En ek sê, ag, ek sal dit nou maar doen. Maar eintlik is ek so kwaad. Dan, wat ek gewoonlik vir mense voorstel, as daar, sê nou, dis 'n kind, of dis die pa of die ma, maar dan moet nou 'n gesin wees wat nou saam staan en sê, ons wil hierdie een in die gesin moet gekonfronteer word met die waarheid. Het ek al gesê, ek sal by wees, ek sal saam gaan, maar dan reël ons 'n ingryping, 'n intervensie. En elkeen skryf 'n briefie, want jy gaan nou nie net jou vuis uitpraat nie, want dan gaan jy begin emosioneel raak, en dan begin sê jy, God, dat jy nie moes gesê het nie, so skryf neer, wat jy graag vir 'n persoon wou sê. Omdat mense wil hê iemand in die huis moet gesond raak, dan gaan jy met liefde kom, want om te beklei gaan dit nie reg kry nie. So jy gaan vertel, hoekom wil jy hierdie persoon moet wegdraai van sy weë. So jy gaan met liefde kom, jy gaan sê, want ek is vir jou so lief, en ek wil so graag hê, jy moet gelukkig wees en gesond wees. Ons vat nou maar sê nou maar dwelms. En dat jy kan skoon kom en dat jy kan gaan studeer en dat jy kan 'n goeie werk kry en trou en kinders kry en 'n goeie lewe hê, dit wat jy graag wil hê, gaan reis. Jy hoef nie noodwendig te trou nie, jy's net alleen wil bly, maar dat jy 'n suksesvolle lewe het, jy gelukkig is. Want iewers in daai brief moet jy ook sê, want ons is moeg om agter jou skoon te maak. Ons is moeg om al die goeders op te tel wat jy net neergooi. En daai neergooi is nie klere in daai nie. Dis die hartseer wat eintlik maar gesaai word so in 'n huis met een wat 'n afhanklikheidsprobleem het. En as dit waar as jy nou 'n metafoor moet vat en sê ek vat die besem en ek vee al hierdie gevolge van dit van jou dade wat jy nou gedoen het in jou sirkel. Onthou, ons het 'n sirkel om ons, né? Wat my boundary is, my begin en my einde. Nou vee dit tot in jou sirkel sodat jy nou die gevolge kan oes van jou saadjies wat jy gesaai het. Mens moet Ek hoor die term tough love. Ek kan nie sê ek is heeltemal 100% met dit nie. Die liefde oorwin alles. Wat is tawwe liefde? Is daar iets soos tawwe liefde? Harde liefde. Die liefde wat ek, liefde vir my is sag en dit bring sagtheid mee, maar boundaries. Ek soos die goeie boundaries, ek vir jou lief en daarom gaan ek jou na rehab toe stuur. Daarom, omdat ek vir jou lief is. Maar jy is altyd weer welkom terug, maar
My deurkie is oop vir jou, maar ek wil eers sien dat jy kan op die regte pad bly voordat ek jy weet toelaat en dit gaan dalk 'n lang periode wees. Wanneer iemand reken al die ander mense in sy lewe is geskep om vir hom of haar plesier te verskaf. Ken jy so iemand? Jy is net daar om vir hulle alles vir hulle te doen en het lekker te maak en aan te dra en ek meen, iewers ken ons iemand so iemand in ons lewe. Dis 'n unbiblical attitude waar want dit bring chaos in jou lewe. Dit bring chaos as een persoon in die huis sê, gestel nou is die pa. Ons het nou nie so pa nie, maar gestel is die pa. Dis nou hierdie vrou, sy sê, ha man, as sy in die huis inkom, en sy is besig in die huis en hy kom van die werk af, dan gaan storm hy TV toe. En dan moet sy reg staan met sy Diet Pepsi en sy popcorn, wat vars gemaakt moet word. En dan bring sy dit vir hom en dan gee sy vir hom die popcorn en nou sy sy Diet Pepsi vas. Tot hy nou slikkie wil vat, dan gee sy nou sy sy popcorn vas en dan gee sy die popcorn terug en vat sy weer die Diet Pepsi en dan staan sy nou. En is nou net die twee van hulle. En so gaan dit dag vir dag vir dag, en toe sê sy op 'n dag, maar dis is genoeg. Vir haarself. Nie vir homie, vir haarself. Dis genoeg. Ek gaan nie meer so aangaan nie. Ek kan nie meer nie. Stap sy die volgende dag, naast sy nou die besluit gemaak het, hy kom weer, sy stap, sy gee sy popcorn vir hom, sy sit die Diet Pepsi langsom neer. Sy gee hom 'n soen op sy wang, en sy sê vir hom, this is it. En sy gaan sit op die bank, en sy sit 'n gleer om so aan. Maar sy sê niks. Hy sê, nou, en sy kyk om net so. Het hy die boodskap gekry? Nee. Sy het nie gepraat nie. Sy het nie gesê, ek is moeg daarvan, alles, ek is nie hier vir jou plesier, net om vir jou aan te dra nie. Ek is hier om jou maat te wees. Ek is hier om saam met jou dinge te doen, want hy sit en kyk het sport, heel dag op sy TV as hy van die werk afkom. So, dit gee chaos vir haar lewe, maar sy moet iets sê. As sy nie sê nie, dan moet sy nou maar daai saadjies oes. Daai mense wat so is, hulle vat nie verantwoordelikheid vir hulle lewens nie. So hulle oes is saad wat deur 'n ander persoon gesaai is. Haar man het gesaai en sy oes. Maar haar oes is glad nie lekker nie. Maar nou wil ek vir julle 'n bietjie van Sandy vertel. Sandy, sy seun, is vir 'n vierde keer vir kokainbesit aangekeer. En sy gaan na Clouton Townsend toe, een van die twee van hulle, en sy gaan sê, hoorie, ek soek hulp. Ek soek nou hulp, want hierdie seun van my, yes, dis al mekaar, en ons moet om my die tronk uit nou, en hy het nou vir my gevra, of ek vir hom sal geld gee, want as hy sekere advokaat, as hy dit vir hom sal gee, as hy die geld vir hom sal betaal, dan is die kans goed, dat hy gaan loskom. Maar dis nou al 'n vierde keer, wat hy aangekeer is. En, nou vertel Townsend hierdie story, hy sê, hierdie vrou het gekom, met hulle 'n talkshow gehad, en toe sy nou gekom, en sy dit nou gesê. Nou staan nog mense in die gehoor, en een ou staan op, 'n jongerige man, hy staan op, en hy sê, mevrou, kan ek vir jou iets sê? Hy sê, ek was 8 jaar gelede jou seun. Ek was ook so aangekeer, vir kokain besit, ook 4 keer. Ek sê, maar my ma het gesê, nee, ek gaan jou nie help. En ek is my ma gesê, jy is 'n slegte ma. Hy sê, die beste wat jy vir jou seun kan doen, is laat hom gaan. Laat hom tronk toe gaan, laat hom tyd gaan doen, want toe ek in die tronk kom, toe ontmoet ek die Here, en toe kom ek achter, ek moet verantwoordelikheid vat vir my dade. Ek het 'n vrou gesien, ek persoonlik het 'n vrou gesien 'n paar jaar terug, wat mule trafficking gedoen het vir dwelms. Ek wil nou nie graag die plek en alles, ek gaan nou niks verder sê van waar en hoe en wat nie, maar was in die buitenland, sit in die tronk beland, en was 'n heel paar jaar daar, baie lang. En teruggekom, en haar suster dink toe dis goed, laat sy kom vir bevryding. En ek onthou die dag, toe sy kom so fyn, kleine vroukie, en sy kom sit, en sy is, dis asof sy nog awkward is, want sy is toe nog baie vars uit die tronk uit, en sy, en ons kom net, met bevryding is het onvermydelik, jy moet tot bid, jy moet gaan bid, jy moet kom bid voor ons, en jy moet goed bely, vergifnis vra vir die Here, dat hy jou kan vry maak, en sy sê, nee, dis reg, sy sal bid, maar dis wel baie moeilik nou hier in ons kykval. Ek sê, maar hoe het jy altyd gebid toe jy in die tronk was? Sy sê, weet jy wat, ek het nooit gebid nie. Ek was nooit gelowig nie, maar toe ek in die tronk beland, toe ontmoet ek die Here daar. En toe het ek begin leer bid, maar al hoe ek kon bid, is as ek voor die venster gestaan, sy het 'n klein vensterkie gehad, en het sy op haar tone gestaan, en ek kon sy dan so'n bietjie blou lig buite sien, en 'n boom of 'n ding. Sy sê, en ek het voor die venster gestaan. Ek
kon nie daar waar ek sit, die tralies, ek kon dit nie doen daar nie. En ek sê toe van, maar staan voor die venster nou, hier, dis toe nou een lieflike groot venster, dis by die kerk, lieflik, en sy kyk so na daai kant, dus sy sien die plase. En sy, en sy trek los aan sy bed, en ek dink dit was 20, 25 minute, in sy bed, in sy bed. En toe sy amen sê, en sy gaan sit, en ek sê van, okay, ons moet seker nou maar die goed aanspreek, toe sê sy, jy hoef nie meer nie. Alles is klaar weg, ek is klaar skoon. Ek sê, maar kan ons nie nou, ek, kan ons nie net toets nie, asjeblief, kan ons nie net seker maak, he. Sy sê, toets maar, spreek haar goed en as niks, sy het vrede, die Here het haar kom vry maak, net daar, en dit is vir my die amazing ding, wat hierdie ou vir Sandy kom sê het, los jou kind, die boundary van, ek wil die boundary overstep, en nou skielik geld gee, so dat die saad wat my kind geoes, so die oes vat ek nou vir my, en dis een sleg oes, want dit gaan 'n 5de, 'n 6de, 'n 7de keer word, wat hy dalk weet, en dit mag dalk sy lewe neem, want hy mag dalk om iewers misgis, en iewers skiet iemand om dalk. So, moenie die oes vat, van saaitjies wat iemand anders geoes het, en jy weet vir jou siel, dit gaan nie gesonde oes wees nie. So, nummer 2, die law of responsibility 2 and 4. Vir wie vat ons verantwoordelikheid, of wys ons vir iemand wat dit is om verantwoordelik te wees. En soos ek gesê het, iewers in ons lewe het ons dalk al iemand gehad. Dit kan wees, ek het 'n storie vir julle wat met ons gebeur het as kinders, was in ons huis, iemand wat jou finansieel, geestelik, emosioneel, heeltemal uitput, dit kan wees vir 10 minute, dit kan wees vir 30 jaar, in my geval was dit so 3-4 jaar, het, ons is laerskool, nou, daar is groot gapings tussen my en my sister en my broer, 7 jaar tussen my en my sister, 10 jaar tussen my en my broer, en my pa is die oudste, dan het hy 2 sisters, en dan het hy nog een broer, nou die broer, hy is nou al oorlede vandag, het daai tyd, baie nonsens aangejaag, en met sy hele gesin sê my pa, kom trek maar by ons in, hy, vrou, 2 kinders, en skielik is ons, is daar 4 volwassenes en 4 kinders, 5 kinders in die huis, met ons was 3, en natuurlik al die katte en die honde en die hele spulletjie, en dit was vir my net a bit too much. Ek was sap A, ek het net 5 geword toe op skool toe, so ek was baie klein, en dit was my verskriklik. Hierdie konstante, my pa moet geld gee, want niemand werk nie, altoe van hulle, my pa se broer en sy vrou het alkoholprobleem gehad, en is konstant in ons huis. Ek kon dit nie, ek kon nie verstaan, hoekom laat my ma dit doen nie? Ek kon nie verstaan, hoekom laat my pa dit doen nie? Maar nou, dis sy broer en hy daai valse verantwoordelikheid gehad en die oes gevat vir hom wat my oom gesaai het. So, nodeloos om te sê, op 'n stadium toe sê ons hulle moet gaan, my pa te sê hulle moet gaan, en dit het weer een keer gebeur later jare, toe ons al in die hoërskool is, weer een keer gebeur, toe ek in die hoërskool, my broer sal uit, my sister sal uit, en het gebeur weer, en daar het ek net besef, nooit weer wil ek eintlik verantwoordelikheid vat vir iemand wat die verantwoordelikheid wil vat vir hulle eie dade nie. So, iewers, as daar so iemand in jou lewe is, hoe het, voel jy daar oor? Want ek was gegriefd, ek was resentvol, ek het gevoel rarig in my huis, ek moet my kamer skielik deel met ander mense, hoekom? Is daar so iemand in jou lewe, jy hoef nie te sê nie, maar dink so 'n bietjie daar oor, hoe voel jy oor daai, dat jy die oes moet vat vir iemand anders se saad, want hy saai, en as jy onder jou dak, al is dit net vir 'n dag, hoe het jy daai dag gevoel? Ek dink een van julle gaan sê, joe, dit was die beste ervaring in my lewe nie. Een mens juig nie daar oor die, dus jy raak gegriefd, want jy het baie vraag oor hoekom. Na al die tyd wat jy die persoon gedra het, is daar nou vrug wat wys? Dat hulle dit waardeer het en is hulle nou meer verantwoordelik? Nee, daai oom het glad nie verantwoordelikheid getoon nie. Op die einde van die dag het hy sy eie lewe geneem. Wat verskriklik hartseer was, want hy kon net nie cope met ek kon nie met die lewe koop nie. Maar my pa het swaar gedra aan daai vraggie. Wanneer ons verantwoordelikheid vir iemand vat, in plaas daarvan om teenoor hulle verantwoordelikheid te toon, hulle moet verstaan, dat hierdie seun van die, met die kokaïne, hy moet verstaan, ek kan nie meer dit vir jou doen nie, ek kan nie meer jou verantwoordelikheid dra nie, ek moet jou, nou maar dat gaan, jy moet nou maar tronk toe gaan, het gaan nie lekker wees nie, maar jy gaan dalk daar 'n lesie leer. Jy moet nou leer om verantwoordelikheid te vat. Want toe maak hy 'n interessante opmerking. En ek het nogals baie oor hierdie ding gedink, en omdat ek en jy so lekker oor die narcissistiese gedragstipes gesels,
Hy sê, ons in hierdie wereld is besig, as die tendens om nou narcissistische, eie gerechte, selfgesentreerde babas groot te maak, wat 55 jaar oud is en 90 na 100 kilogram te weeg. Totally. En partij van hulle is daar 60, 70 en 80, en as hulle nog steeds onder jou dak, en regeer die lewe en jy moet spring en hardloop. En dan doen jy dit want, goeie mense, kyk mos maar na hulle. En dan is my vraag maar, wat van jou lewe? Jy stap met die resentment rond, en hulle gaan dood en jy is resentvol, en jy kon nie meer gesê het, hoor, excuse toch maar, asseblief, neem my in ag nie. So, wat is ons bezig om te doen? En daar ene sit nog steeds in wacht net, dat allemaal net met andere aan kom gee, van is my reg. En dis wanneer ons nie bij ander sit, dan laat ons dit toe. En ek dink daar is in allemaal sy families, een of twee gesinne wat sê, ek sit met hierdie pakkie, en is nie een lekker pakkie nie. God het aan die mens die opdracht gegee, uit die verantwoordelijkheid van die natuur aan ons gegee, ons moet heers vir die natuur, sorg vir die natuur. Kijk mooi, ons kan nie net wil al wat die diere is uitmoor, plante groei verniel, afvalstoffe in die see stort, die prachtige natuurbronne uitroei nie. Ek meen ons lees baie in die pers van hierdie Shell story, ek wil nie verder oor die, hulle lyk my gaan nou nie meer dit doen nie, maar ons was eindelijk gekom het oor hierdie wille, woeste wereld gekom het en het gedomestikheid. Ek dink nie, daar was huiskatte soos my prachtige olie wat op sy rug lê met sy voete en hy lyk te cute, saam met Adam en Eva gewees nie, ek dink jy daar was nie. So ons moes hulle kom domestikheid, Adam en Eva moes dit doen en dit wat saam met na hulle gekom het en hulle in dit leefbaar maak. So, maar nou moet ons nie vergeet van ons fab nie, wie kan nog onthou wat was die fab? Steek my net die hand op as jy nog onthou, wat ons moet beskerm, ons treasures, ons drie treasures, ons feelings, ons attitudes, ons behavior. Ons moet nie vergeet dat ons moet dit gebruik om 'n plek te skep van veiligheid en liefde vir ander. So ons gevoel, ons mag voel. Weet jy wat, ek voel so jammer vir hierdie vriendin van my, sy word geabuse, sy moet dalk net vir 'n maand, net uit die huis uit, onderdak, en dit is in ons vermoë om te doen, my houding teenoor haar gaan wees, jy gaan nog volg, jy gaan nog na jou werk toe gaan, jy gaan nog 'n bydrae maak, my gedrag gaan wees, ek gaan haar verwelkom, my behavior gaan wees, ek gaan jou verwelkom, want sy gaan die boundaries nakom, dan sy welkom, dan skep ek vir haar een veilige hawe vir 'n maand, en haar maand te beweeg sy aan, en sy doen wat sy moet gaan doen. Ons moet ook, Vraag. Dis is van my basis, ek moet iets vraag, maar ek is bang om te vraag. Maar hoe kom ek in die vraag, jy enige vraag, ek moet wel, en ja, dit ja. Gekom, en ek moet jou te plaas, kan jy vraag. Yes. Daar fliek van Ellen Plakkies. Ek het hom nog nie gesien nie, maar ek het gelees van hom, baie gelees van hom, en haar story gelees. Ek het ingaan nie, maar wat ek wil sê, dat ja. Ek het gedog dat sy het hom in, hy was nou een dik persoonlik in die story, en ek het gedog in selfverdediging het sy hom doodgemaak. En toen ek die fliek kyk en ek sien, hy het wakker geworden, sy het hom gebeur, ja. Toen denk ek, hoe de hel kan ek moet sien doen, wat is dat doen? Ek denk, dit kan makkelijk gebeur. Maar ek bedoel, is dit dan weg? Dit is nie vir ons om die oordeel te vel nie, maar kom ek sê vir jou so, ek het al met baie mamas gewerk wat sy kinders op een of ander manier met een of ander afhanklikheidsvorm doenig is. Ek het met 'n meisiekie gewerk wat haar kerel, wat kokain verslaafd is, in en uit, en sy sorg vir my is by die huis. Sy geef hom geld. Hy kom uit, reep uit, dan stap hy uit, dan gaan kom hy vir hom dwelms, en sy sorg vir hom. En dan sê sy, help asseblief. Want ek weet nie wat gaan ek volgende aan hom doen nie. Want ek kan nie meer nie, hy suig my uit. Sy moet hom uitskop. Dis wat sy moet doen, sy moet hom uitskop, sy moet vir hom sê, gaan terug na jou ouers toe, en ouers moet maar sorg dat hy in 'n rehab kom, hy sal 30 nog nooit 'n dag gewerk nie. Ek kan nie, maar dis net 'n kerel, maar wanneer dit jou kind is, en ek weet nie of jy weet wat doen hulle alles, wanneer hulle onder jou dak is, dit gebeur baie keer, dat hulle het geld skuld, en hulle kom nie by jou leen nie, hulle besteel jou rottenkal, hulle sal jou diamantring in die nag van jou vinger aftrek, jou eie kind sal dit doen, om dit te gaan verpand. En dan skuld hulle vir die Nigeriërs, nou ek het al baie stories gelees waar die Nigeriërs kom en dreig die ma, as sy nie sal betaal vir die skuld wat die seun aangegaan het nie. So, jy kan of jou indink as daar, sê nou maar as 'n enkel mama,
wat in haar geval was, in Ellen's geval. En sy is desperaat. Sy het nie duisende in die maand gekry aan salaris nie. En hierdie kind sy gaar uit en maak haar leven hel. Het is of sy gaan onder, of hy moet ondergaan. En in die keuse om aan die kind aan wie jy leven gegeet, sy leven te neem, ek dink het is makkelijk nie, maar het sê vir my, hoe ver was sy gedryf. Dat sy gevoel het, is die enigste uitkomst. Want hulle wil hom nie opsluit. En sy het hoeveel keer gaan vra, sluit hom asjeblief op. Hy het al geval. Ja, ek moet nie wat is altijd weet, want my bediendekie sê ons ook lang vind ek verswaal, en hy was in ek denk, niemand kan praat voor jy nie in haar skoene staan, in haar situasie, kan ons kan dink wat ons dalk sal doen, ons gaan nie weet nie, ja, ons gaan nie weet nie. So, ons moet ook ons talente met mense deel, so wanneer ons, as iemand vir my vraag, ach jy maak so mooi bekers, wil jy nie vir my ook maak nie. Ja, sy gaan my betaal en alles, maar ek moet nie sê, ach nee, dank, sorry, ek in die tyd, ek sê lis om haar te maak. Jy moet een veilige plek skep vir mense, as ek wil goeie bezigheid doen, dan moet ek my fab gebruik, my feelings, my attitude, my behavior, om my kliënte te laat welkom voel. Dat as hulle in my huis inkom, kan ek hulle nie, as hulle nie netjies aangetrek is nie, of hulle kom met een geskeerde vuil, Gris hempie by my aan, net sê, excuse toch, my kan nou nie op my blauwe bank sit nie, hoor. Ons moet nou maar so my buiten op die stoep gaan sit. Ek kan nie daai doen nie. Ek moet hom verwelkom. Dit beteken nie, ek oorsteek a boundary nie. Dit beteken, ek is gaaf en vriendelik. Die ou kom leen nie op my bank en bly daar vir een maand nie. Hy kom om besigheid te doen. So ons moet dan nou, ons moet baie mooi dink oor boundaries, dat ons nie mense wegstoot en alienate en besigheid verloor, dier te sê, jy kom net by my aan as jy netjies en skoon is nie. Ons moet dan nou, ons moet verantwoordelik optree. So, ons moet oppas om nie verantwoordelik, neem verantwoordelik vir jouself en nie vir andere nie, want dit skep verwarring. Ek dink ons is nou baie mooi daar, jy gaan net jou verantwoordelik vir jou eie dade. Julle onthou die klein papierkie wat ek vir julle gegeet van die, this is my, ja, responsibility and what is not. Hou hom maar altyd by die rand as jy wonder. Weet jy wat gebeur as ons verantwoordelikheid vat vir iemand anders, as hierdie mama gaan betaal het vir die advokaat en as jy het weer een keer losgekom, dan vat ons die persoon uit Godse groeiprogram, uit die opleidingsprogram het, ons gaan haal hom uit, en sê nee, ons gaan nie toelaat laat God verder met jou werk nie. As die oukie wat opgestaan het, en gesê het, ek was 8 jaar terug, hierdie oukie, as sy ma gebetaal het, dan het hy 10 nooit die Here ontmoet he, want hy het nie tronke hier antwoord. Ons moet toelaat, dat mense soms die pad stap, wat hulle moet stap, want God het een plan daarmee. En daar is my nogals, betek hier is het baie seer, is baie pijnlijke pad, betek hier daar. Nou, daar is 2 vraagjes, wat jy vir jouself moet vraag, as jy nou nie seker is, of jy nou te veel verantwoordelikheid neem, vir iemand anders nie. Kan jy vrylik gee? Jou geld, jou tyd, jou liefde, jou aanmoediging, bemoediging, gedagtes, jou talente, jou alles, sonder dat jy voel, ek voel verplig om dit te doen, of dat ek gegriefd, ek is baie kwaad, ek het nou moet doen. Ja, so kan jy dit vrylik gee, as jy sê ja, jy kan dit doen, sonder dat jy gaan resentvol voel, gaan aan. Maar as jy sê nee, ja, miskien nog my tyd, maar nie my geld, nee, ek gaan bykie vies wees, as jy al my geld gaan misbruik, want hy het gewerk vir dit, en ek het gewerk vir dit. As ek vir daai ou wat ek julle van vertel het, by Pick n Pay van gevraat om vir hom gaan bid. As hy vir my vir geld gevraat, en net vir geld, nie vir gebed nie, het ek het 10 nie vir hom gegeen nie, want as ek het vir hom gegeen het, sou ek geïrriteerd gewees het. Maar hy het vir gebed gevra, gebed gee ek vir jou. Ek het niks verloor daardeur, in teendeel, dit het vir my baie beteken om vir iemand anders te kan bid, wat ek van geen kant af ken nie. En die vierde vraag wat jy vir jouself moet vra, is dit nie iets wat hulle wil self hulle self moet doen nie. So, as iemand vra, ach, wil jy nie asjeblief toch net vir my uitbuil nie, weet, ek sien die kans om my tronk te gesit nie, maar jy keer ook jy weg van jou wee nie. Dink jy nie, daai een moet self verantwoordelikheid vat en mag gaan sit in die tyd, uitsit nie. As dit jou kind is, jylle wat nou kinders het, as dit jou kind is, sal jy dit doen? Dirk, sal jy dit doen? As jy jou kind uitbuil,
Sy sê vir jy, ek gaan, sal jy dit doen? Sal jy? Ek sit jou op die spot, toe maar, ek kan sien jy struggle met daai ene. Ek sal ook struggle met hom. Ek het al vir my kinders gesê, al gepleeg jylle moord, ek sal vir jylle verskrikkelijk lief wees. Maar ek dink as jy moord gepleeg het, moet jy verantwoordelikheid doen vir jou dade. Ek is nou makkelijk om dit te sê, want my kinders het nog nie moord gepleeg, he, maar ek hoop ook jylle doen dit. He. Maar wat interessant is nie, is dat ek sê die resentment, ja. Die ironie van die saak is, dit is my ervaring, vooral in die laatste tyd, jy sê ja, vir iemand, dat jy nie eindelijk voor die heel ja sê, dan bou jy nou resentment op, hierdie een weet van niks nie, op die einde van die dag eindig dit meer in die bobbel opskie, want dan is dit kwaadig vir jou, as wat dit sou gewees het, as jy begin en gesê, dit is my bounty, ek ga nie tot die soons werk nie, dit is correct, nie, want dit is my familie tyd. En het ek dit gesê, sou dit al paar meer gerespekteer het, precies, so met as wat jy ja. Eventually ja. Ontplof van die ander kant, en dan, onthou ons het laatst as jy daar gaan die explosion kom, ja. As jy dit nie, dit gaan backfire, so wat ek by jou hoor is, sê van die begin af wat jou by André is, lee om neer, dan gaan daar nie gemors en chaos en amal sy leven onderste boe wees nie, dan weet die persoon waar hy met jou staan. En hulle waardeer het op die eind nie, as wat jy absoluut, en weet jy wat jy gee om die geleentheid om iemand sy by André te respecteer, dit gee vir hom menswaardigheid en dan is daar vrug op sy leven. So, dis a goeie, daarom is het goed om 'n by André neer te lee. Nou, jy, ja. Ek dink die pentjie wat jy die eerste aangewys het van die hek en die muur. Ja. Is in sekere gevalle baie belangriker as die vijandre. Ja. Want vir tyd keer moet jy die hek oopmaak om jou kind een keer te help. Absoluut. Maar die ander keer as jy weer oor die muur spring en die kat onder die kat gaan skop, dan moet jy nie weer die hek vir hom oopmaak. Absoluut. En ek dink dit is wat, as hy na hierdie goed uit die gelowige perspektief ja. Kyk, is dit wel gehoorsaamheid en luister na die Heilige Gees. Ja. Ja. Wanneer moet jy jou hek toe, maar wanneer moet jy daar, omdat daar genade van een gelowige moet kom, ja. Daar kan jou hek oopmaak, maar jy kan nie jou hek die hele tyd oopmaak, so dat jy later aan misbruik word. Absoluut. So, ek het baie van die prentjie gehad, ja. Want net een muur om jou te bou, sluit die wereld weer uit. Absoluut, hek, ja, daar moet ek wees. Maar die hek wacht, moet die Heilige Gees, soos in daar sy, daar sy. En dis ook om ons by bevrijding praat van, jy maak jou geestesdeure, jou geesteshekke oop. Verstaan jy welkom my concept vandaan? As die vier maniere waarop jy dit doen, is wanneer jy met woede, en met vrees, met die okkulte, jy met die okkulte gaan peter, met seksuele bedrywighede. Dan maak jy die, eindelijk, jou boundaries se deure oop, en jy sê vir die vijand, kom maar binne, is welkom. As jy altyd kwaad word, maar jy gooi vir hom oop, jy gee nie om nie, mense kom in, allemaal beklei, jy en weer, jy moet die deur gaan toemaak en sê, weet jy wat, nee, ek sal hom oopmaak, wanneer jy vir my kan wys, jy kan met my ordentlik praat, ek sal kom vir jou oopmaak, as jy baie welkom binne, ons moet verwelkomend wees, want allemaal wat mure voor hulle huis het, het jy net een solide muur nie, hy het een klein hekje partykeer, en een groot hek vir die karre om in en uit te ry, so jy moet die hekje oop en toe kan maak. Sal jy Heilige Gees vir jou vrede in jou hart gee, oor wanneer jy die oop? Absoluut. Maar jy moet hom vra. Jy moet hom vra. Absoluut. En daar sê jy nou die krik so'n ding, jy kan ook nie net vra, en dan gaan jy aan my jou dag sê, jy moet wag, en jy moet luister. En dis wat daai dag met my in Pick n Pay met daai ookie gebeur het. Toe hy vir my heeltyd bly, kyk, ek het 'n vrede in my gehad, dat ek weet nie gaan iets gebeur, ek weet net nie wat nie. En dit was soos 'n lucky packet wat ek voor gewag het. En die oomblik toe hy vir my vra, sy vir my bid, het ek 'n vrede gehad. En ek het geweet. Absoluut. 3 keer het dit met my gebeur, dat mense my so vra of iets, en dan het ek geld gegee. En 2 van die 3 kere, het die mense begin huil oor die geld, die ander ene het nie. Maar dit was heeltemal, was 'n baie interessante verhaal, wat ek jy nou gaan vertel, ons kan dalk, nie was dit vir julle vertel, maar feit is net, jy moet weet wanneer maak jy, precies wat Arno sê, wanneer maak jy hom oop, en wanneer moet jy toe. As hier iemand, ek maak my hekje vir Sandra verskriklik baie oop, maar ek weet wat sy gesindheid, ek weet sy luister na die Heilige Gees, so sy is baie welkom binnen aan my hekje, baie. Maar jy moet weet wanneer om te sê nee. Die dag toe ek een kind was en die klomp so in my huis is, het ek gevoel ek wil nie my hekje oopmaak nie, want is nie lekker nie. Weet jy, wanneer aan die boundary is, dan voel jy siek. Jy voel nie lekker nie. Ek het gehad om huis toe te gaan in die middag. Het gehad om te gaan. Was nie lekker nie. Maar, dit was die
era van die patriarchale systeem en jy luister maar wat die groot mense sê. Kinders het ons nie een voice te nie. Nou het hulle een voice. Yes. Ek moet gaan aansluit by wat sy gesê, dit is iets wat in die hele tyd. Ja, sê. Ja. Ons is een persoon, ons kan nie differentieer tussen persoonlik en werk nie, maar ja. In die lijn wat ek is, moet mens betekker baie die direct wees en eindig oorgrense gaan betekker om inlichting te kry. Dit kan ook, dus kan dit ons gesien word as negatieve saai, maar in die einde van die dag doen jy nou eindig jou werk om een resultaat te kry, maar jy kan nie eindig differentieer tussen persoonlik en weesheid, want ons is een mens. Ek kon net vir dit. Dis nou interessant, ja, jou lijn van bezigheid, ek weet nie of hulle weet nie, maar ek weet nou wat jou lijn van bezigheid is. Dis jou werk. Daar is nie jou persoonlike lewe, persoonlike boundaries. Ons het werksboundaries, maar by jou werksboundaries moet jy oor die boundary gaan. Maar dis nie om die persoon te na te kom en seer te maak nie. Dis nie dat jy die persoon skade aan doen in die sin van, hy loop met 'n gebrekte arm daar uit nie. Dit is so goed soos, dan kan ons maar die regstelsel vat. Iemand wat in die hof verskyn, wat getarget word met vraag, en hy loop vir hom vas, en nou moet hy tronk toe gaan. Maar hy, daar is boundaries geoverstep, want jy kom met taktiek om hom dinge te laat sê, wat hy eintlik nie wil sê nie. Dis nie boundaries oorstep daai om hom veilig te hou nie, om jou veilig te hou nie, want jy maak nog steeds jou boundaries toe. Niemand kom hier in en kom doen jou skade aan nie, maar daai ene wat daar sit vir 'n rede daar aan daai kant van die tafel. Want hy het iets verkeerd gedoen. Of hy word uitgevra, of hy dalk iets verkeerd gedoen het. Ek wil nie te veel op die lig sê nie, want ek weet nie of jy wil incognito wees. Ek wil eintlik dit gelyk nie tref, tot my op, maar die ander scenario. As hier iemand in die opgeskyn vermoord, en die bewyse is oorweldigend teen die persoon. Maar aan die ander kant sit die ou en hy verdedig hierdie persoon, hy of sy verdedig hierdie. En hy weet. Alhoewel hy miskien, hy sê weet, maar ek meen, die ou het nie kans sneeuwbal in die hel nie. Maar dit is sy job, of haar job, om daai verdediging te hanteer. Dit is wat hy sy betaal. Ek dink daar moet jy sit op twee stoele. Jy sit op jou persoonlike stoel en jy sit op jou werkstoel. En daar moet hy, dis sy werk, want doen hy nie sy werk reg nie. As een advokaat nie sy werk reg doen nie, het hy nie meer werk nie. Maar iewers moet iemand om verdedig, en nou is die ding, jy is eers skuldig, totdat jy skuldig bevind is. So jy gaan van die veronderstelling uit. Ek moet hierdie ou verdedig, die hof moet om skuldig bevind, maar dis my werk om te verdedig. Vandag het my kind my dit gevra, sal mama dit gedoen het, want ek wou gaan regte swat het na skool. En toe het die onderwijser my daar uitgepraat, en ek sê, dankie toch. Want ek sê van wie ek so my werk gehad het, want ek kan nie iemand gaan verdedig wat skillig is. Ek sou dit nie kon doen nie. Ek sou dit nie kon doen nie. Ja, nee, ons het dit ook gekyk. Dit is, daai is 'n ander toffie. Maar kom, ons gaan met hierdie toffie aan. Goed. Nou, oké, hierdie twee vrae wat jy gaan vra, kan ek vrylik gee, en is dit nie eerder die ander ou wat self die verantwoordelikheid moet vat nie. As jy hierdie vrae vra, gaan jy baie duidelik weet in hierdie verhouding. Is ek 'n parent, a mother vir hierdie persoon, want dit kan nou 'n vriendin wees ook, ne? Wat nou by jou kom afsak en afpak. So, moet ek hierdie nou mother, of moet ek eerder sê, hey, nee, jy gaan moet self verantwoordelikheid vat vir jou. Jy kan nie iemand anders se pa en ma wees as hulle reeds 'n pa en ma het nie. Sorry, jy kan nie, want dan klim jy ook weer uit jou ranking uit. Galasiërs 6:2 sê nou baie interessante ding, want ons moet nou mooi dink, ons wil nie mense help nie, ons wil mense help, maar ons moet dit verantwoordelik doen. So Galasiërs 6:2 praat van carry each other's burdens. Toe te gaan kyk, die Griek sê dat burdens is bulders. Nou bulders is groot, soos daar by Clifton daai groot rots. Nou kyk, ek kan nie, al wil ek hoe graag, ek kan nie so groot rots optel en dra namens iemand anders nie. Want een groot balder, een burden is, word geklassificeer as of een financiële krisis, een siekte, een dood, een verlies, een oorweldigende krisis, een groot probleme. Ek kan saam met jou stap en saam met jou bid, maar ek kan het nie in my hande vat en sê, moet nie worry oor die 10 miljoen wat jy skuld nie, ek sal het gaan betaal. Weet en ek het hier die geld, ek gaan dit ek kan doen nie.
Maar dan sê Galasiërs 2 vers 1, if another believer is overcome by some sin, you should gently and humbly help that person back onto the right path, and be careful not to fall into the same temptation yourself. Your own load, wat jy moet dra, nou die load, die las wat jy moet dra, sê die Grieks weer, is een knapsak of een rugsak. Nou, een rugsak, jy is, ons dra ons ons verlede, voor ons het neerlee, soos een rugsakkie op jou rug. Jy loop ons met hom waar, jy gaan trek jy maar die verlede saam, totdat iemand nice na jou toe kom en vir jou sê, ek dink is tyd dat jy verlede neerlee. Sit het neer, haal jou rugsakkie af, maak hom op, pak hom uit en ons werk hierdie goed. So, as jy iemand wil help, die rugsakkie, hy is bykie ligter. Dis wanneer jy sê, hoorie, ek sien jy, beervrou, ek sien jy rui elke liewe dag oor die vierrichting stop, sonder om te stop, weet jy wat, ek is net regtig, ek is concern, dat jy iewers in een verskriklike ongeluk gaan beland, ek weet nie of jy besef, jy rui elke keer oor die vierrichting stop nie. Dan, ek help haar om bykie weg te kom van dit wat sy verkeer doen, is een baie ligte sakkie, ek hoef van die mors toe te draan om nie, want as ek gedierig, as PJ, vir my kom sê, hoorie, Etna, ek kan nie meer my huis betaal nie, sal jy asseblief my paiement doen? Oeh, nee, ek kan nie, sorry. Arne sê, hy sal jou help. Ja, nee, ek is so blij. Maar, Jesus sê vir ons, carry your cross daily and follow me. Carry your cross daily and follow me. Nou, dis Lukas 9 vers 23, dan kry jy die een wat sê, maar ek hou nie van hierdie kruis nie. En dan, maar ek het mis nou iemand soos jy, ach Amanda, sê jy my kruis dra, sê asblief my kruis my dra, jy, ek denk jy gaan dit goed kan dra. En voor jy kom kry, en dra jy nie net my kruis, jy dra my rugsak, en ek gooi maar 'n paar bilder op. Wees voorsichtig wanneer jy sê, kom, ek help jou. Jy moet eerst al die hele story uitluister, en jy moet baie mooi verstaan, wat is dit waarmee ek jou help? Ek kan nie. Julle, my deurklokkie het so paar jaar terug non-stop gelei, aan en af, op tye, en ek was so spyt, ek het die ene ooit geweet waar ek bly. En dat, as die familie by my, dan wil sy inkom, dan sê Jan van, nee, jy kan nie inkom nie. Sy is die familie, nee, sy wil my sien nou. En as sy my sien, al wat sy wil hees, sy wil geld en sy wil my tyd hee. En ek kon nie meer nie. En ek het later, ek moes naar toe gaan, en dit was baie onaangename gesprek, en ek moes vast sê, weet jy wat, ek weet jy dra swaar, ek het jou al hoeveel keer gehelp, ek het jou hoeveel keer het ons al beradingsgesprekke gehad, jy wil nie gehelp word nie, en met die gevolg is, wat gebeur toe, ek sê va, moet my nooit weer kontak nie, sy sê nie eers vir 'n koffie nie, sy sê nie eers vir 'n koffie nie, dis klaar. Dis nou wat ek bedoel, yes. Maar daar vers in Lukas 9 vers 22, ek verstaan daar, carry your cross daily and follow me. Okay. Jy moet dit nog steeds dra. Onthou, elke huis het sy kruis. Kyk gou daar. Daai sê van Lukas, kyk, dit is verwysing ook na Matteus 11 vers 28. Ja. Wat nou vir ons vir graan en al ons nou baie use of Texas. En die message sê, walk with me, walk with me, talk with me, learn to live freely, and work with me. En ek dink die vertaling hoe ons daai verstaan, sien ons as ons moet dit doen, maar dit is een saam met hom, Walk with me, work with me, work with me, werk saam met my, en ek dink dalk het ons te veel gemaakt, ons wil te veel dink dat die kruis is iets wat ons moet dra. Want ons kan nie. Ons kan nie, so dit is, om te verstaan, dat is iets wat ons in die bootjie is saam met die Here. En hy staan nie soos, ok, draai jou kruis, lekker, kruis, ek die dis letterlik, dis van die verhouding, dis wat die tension aan hoe is die verhouding, so dat jy dit nie alleen hoef te dra. Want as jy dit alleen dra, dis daai wanneer een ou sê, man, waar is Here, wie is hy? Hoekom moet ek so swaar kry? Maar hy is nie bereid om te sê, Here, hier is ek, asseblief, help my nie. Nee, ek vroeg, nou vers klink het nou skielik af die Here, sê, ek nie daar vers voor hem gehoor, klink of hy sê, jy moet het dra. Maar hy wil ons vir jou help. Hy wil jou help, want jy kan nie dit alleen dra nie. Gestel die kruis oor my is byvoorbeeld 'n ongeneeslike siekte, wat my pakkie is wat ek moet dra. Maar ek crash elke dag, want dit is te swaar vir my om te dra. En dis wanneer, en dis baie nice as vriendinne saamkom sit en sê, kom ons bid saam oor. En ons dra saam met jou, maar ons bring die Here ook in die equation in. Jy kan nie sonder hom elke dag aangaan nie.
maak nie saak of die rugsakkie die kruis baie lig is, en of hy swaar is nie, so, maak nie saak nie. Hy help jou met alles. En dis die ding, dis daar wanneer jy na hom toe gaan, en sê kom help asseblief. Ek hou daarvan as mense vir my sê, ek is nou so desperaat, dat ek daar is nou geen pad meer vir my, ek het geen oplossing meer nie. Nou is ek hier by jou, en nou moet jy help, sê ek nie, maar nou is die tyd vir Heere om in te kom, maar nou kan jy sê, Heere asseblief kom help my nou. Want ek het nou alles probeer en het werk nie. En as jy eers daar is, dan weet ek, dan is het so naby om jou net te kry, dat jy sê, I might as well give him a chance. Ja, jy might as well. Jy moes hom al van die begin af, eindelijk, maar ja. Laag dit, ja. Dis die ding, dis ook waar jy nou gaan sien, of jy nou rarig waar opreg is, want jy het hom nodig wanneer het sleg gaan, maar zodra het goed gaan, dan vergeet jy van hom, jy bly weg van die kerk, jy bid nie meer nie, jy sê die, maak die Bybel nie meer open. So daar geen ander optie is nie, dan gaan jy nie meer. Maar jy moet rarig desperaat wees, dat jy, ek het al een mama gekry, wat rechtig so desperaat was oor haar dochter, dat sy op my mat kom lê en huil het. Op haar maag. Nie dat ek het net gedink, jy staan nie, ek verstaan nou jou pijn, ek verstaan hoe moeilik het vir jou ook is. So mens moet, ja, desperaatheid is baie keer 'n goeie plek, as jy nou sal verstaan, goeie plek om by te wees. Hierdie man, ek het al gehoor van hom, en ek het hom nou gaan soek, ek weet glad eintlik wat sy naam is, sê. Hy doen hierdie stap toch met hierdie kruis, maar ek sien dan die punt van die kruis is op 'n karretjie met twee wielietjies, so sy las is nie so swaar nie, maar hy stap, vir 6 jaar al probeer hy 4 keer die jare doen hy dit. Ek kan nogals dink, dalk het jy hem evers op jou stap toch evers raak geloop, nog he. Nee, lyk nogals na Sandra. Maar hierdie was na by Britstown geneem, en ek moet jou sê, hierdie Karoo was die kind nogals een warm, droe, dis was hy hele lange reguit pad met niks. Maar die Karoo kan moeilik is, hy wil ek, maar, ok, dis nie my kruis wat ek wil dra nie, nie daai ene nie, ek, hulle, hy kan hom maar dra. Goed, onthou, ons moet ook nog gaan kyk, wanneer ons mense help, en ons het nie daai twee vrae vir ons gevra nie, hoe lyk die vrug van ons lewe dan? Nou, wanneer jy jouself afvra, wat is die vrug van my liefde? Daai liefde om vir mense te help. Rescue ek hulle, of is het maturity? Nou, liefde is nooit rescue nie. Ek kan nie iemand red nie. Ek kan nie met iemand trou, as Johan ongelovig was, nou trou ek maar met hom, want ek wil hom red. So as ons getrouwd is, dan gaan hy dan muziek ook nou begin geloof wat ek geloof. Sorry, jy gaan hom nie red nie. Hy moet gered word, die Heere moet hom red, hy moet in geloof naar die Heere toe gaan. Ons word gered deur geloof. Dis daar wanneer jy stappe doen en sê, Heere, asseblief, ek nooi jy in, ek gee my hart vir, ek kom, belei al my sondes, ek nooi Heilige Gees in, en dan begin stap ek 'n pad saam met hom, en ons dra my kruisie saam. Maar, ons kan nie iemand anders red nie, wanneer jy hulle wil red van pyn en seer. Toe sê Cloud, en dan sê, as jy baie weird ding, hy sê, dan haat jy hulle eindelijk. As jy wil red van, sê, ongeloofigheid. Hy sê, want dan neem jy Godse plan van, om hulle te leer, so dat hulle kan groei in geloof, wat jy weg van hulle. Dis baie harde woorde, ek het nog nooit so daar oor gedink, dan haat ek hulle eindelijk. Ek dink is een baie sterk woord, ek sou eerder sê, dan verhoed ek, ek staan in die pad, van die Here se werk. Ek staan in die pad, amper soos met 'n skuld, en ek sê, nee, ek sal dit doen, ek sal dit doen, maar, dis nie my werk, om iemand te red nie. Ek kan iemand lei, na die Here, maar ek kan nie om red nie. Jy mag. Die belangrike ding van, dink wat ek geloof, is met sikker, is het ons maklik, baie sikker van ons woord gered, dier ons geloof, en tot daar te kom, maar dan groei ons die verder. I mean, dit is wat ons nogal baie oor in ons reeks op praat, is van, die geloof is goed, ja. Maar daar moet toepassing kom. Ja, jy moet die werk doen. Daai goed wat jy daaronder sê, geleentheid gee om te groei, is jy altyd makkelijker goed wat kom. Maar jy moet daai goed doen, so dat jy jou geloof kan groei. Ja. Want anders is jy net op 'n punt van, jy word gered van jou rabberdak en jou sjaal en het groter boot van geloofwag, soos het nou fluit jy net verder daar. Absoluut. En werk, en daar moet gewerk word, en jy daar mense nodig om jou met die groot boot
tot in Kaapstad hawe te bring. Maar dis deel van jou. En dalk gaan jy as te klein bootjies op stadium saam roei. Maar jy gaan moet oefen en so. Ja. Ek denk nogal, ons het pas, geloof is nie die eindbestemming. Dis waar en daarom praat ons... Dis reg en daarom het ons praat ons van co-author in collaboration in die narratief wat ek saam met iemand dan journey. Jy is op jou levenspad, jy probeer jou ou verhaal verander na 'n gekose nuwe ideale verhaal wat jy graag wil hê. Maar dan stap ek saam met jou. En dis eintlik waar ek ook sien dat die Here, dis nie net ek wat saam stap, ek stap die kan die Here stap aan die kant en saam stap ons drie. Om, ek sal 'n ver pad met iemand stap, tot ek sê, nee wat, maar jy en die Here kan nou maar lekker aangaan, want ek het nou genoeg gedoen. Jy is nou mooi groot, jy eet nou al vaste kos, jy drink nou nie meer net melkborrels nie. Ek kan jou nou los. Maar dit is waar wat hy sê, want ons moet, jy kan nie net, geloof is, ek moet hard werk. Want vandag gaan dit nou met my goed, en die Here het my nou gered van wat ook al, en morgen kom maar 'n ander ding, en dan is my wieliekies weer pap. Ek moet hard werk, Jan, en daarom het jy mense rondom jou nodig, soos gebedsmaats, soos Sandra wat my rug het met gebed. Ek, dankie Sandra, ek kan nie genoeg vir jou dankie sê nie, jy is regtig 'n absolute intercessor, sonder haar kan ek nie in die bediening staan nie. Sorry, maar dit is waar, sy is amazing. Ek ja, nee. Ek begin elke dag leer Sandra se liedjie. Nee, absoluut, nee, en die Here het haar 'n gawe gegee wat ek staan in awe oor dit, absoluut. En haar nederigheid is amazing. So, ons moet mense die geleentheid gee om te kan groei. Ons moet hulle toelaat. En dis die moeilikste om jou kind te sien swaar kry, te sien suffer. Is bitterlik moeilik, maar jy moet baie keer net sê, Here, daar is daai kind van my, ek staan terug. Dat hy werk met jou kind, jy gaan nie jou heeltemal onttrek nie, jy is daar, sy bloed nie, sval vir die bloed af, maar hy moet maar weer op daai paadjie gaan. Hy moet kan oorleef in hierdie harde wêreld, wat geen genade het eintlik nie, en dit is maturity. So, dit is die regte manier, die, ons wil nie rescue nie, ons wil omtoeris met volwassenheid. Jy wil goed gebalanseerde volwassenes groot maak. So ek gaan nou nie my 55-jarige 90-100 kilogram babiekie, wil ek rarig, nee, nee, ek vat nou maar my 25-jarige babiekie wat 80 kilogram weeg, en ek los hom dat hy baie keer baie pyn het, maar hy groei teen 'n spoed wat in emosies en volwassenheid en alles wat ons asem wegslaan. So ja, die Here is baie goed daar, hy doen deeglike werk. Dan kom ons by die derde wet, die derde law. Net gaan vinnig terug op na hierdie fruit of love, toe dat ek, sien julle mooi daar in die boek, op bladsy 16 staan, what is the fruit, nie if my love, nie of my love, rescue of maturity. So, as jou vrug altyd is, jy red net. Maar wat nou, jy rus om nie toe om self die pad aan te gaan nie, dan is dit baie gesonde vrug nie, maar om hom te help totdat hy maturity het in geloof, en om help op daai pad, so dat hy kan 'n gebalanseerde volwassene wees, so, dis nogals iets waar jy moet dink, daai van leer om eerder om die vis self te gaan vang, as wat jy aan mekaar die vis gee, daar moet ons die boundaries, onthou hierdie is die boundaries wat ons moet nakyk, wanneer ons boundaries neerlee, dan sê die een van the law of power and powerlessness, ou Cloud sê, ons is magteloos, in 'n sekere mate. En voordat ons nie op 'n plek kom, excuse, ek het nou dubbel gesê daar, nie op 'n plek kom waar ons magteloos is om ons eie lewe te red nie, sal ons nie ons lewe gered kry nie. Voordat ons nie so desperaat is, dat ons so plat voor die Here gaan lê en sê, ek kan nie meer nie. Ek kon nie my lewe red nie. Ek het alles probeer. Ek kon net, ek kan nie. En voor ons nie die willingness het om te gaan kniel en te bou nie, en te sê, hier is ek, vat my, flaws and all, skewe tanden bak oor en al, vat my net. Gaan ons lewe nie gered word nie, en ons moet op die punt kom. En ons kom verskillende tye op die punt, baie kinders, baie mense kom al baie klein daar, ander kom in hulle 20s, 30s, en ek het al 'n oomie van in die 80 gehad, wat voor my kom sit het, al die pad van Klerksdorp gery, my familie gekuier, en hulle sê, hoor nie, ons kan nie meer met hom, vat hom net. En die oomie is dierbaar, maar hy trek heeltyd die pet oor sy kop, en hy, ek kan net nie sien hoe die oom lyk nie, hy wil nie
Hy soek toe, ek sien skaars. En ek vraag later van my, kom is hy soek toe? Hy sê, want ek is so lelik. Want ek is so lelik. Hy sê, ek is die lelikste mens op aarde. En ek sê, ach nie, half hy pet, maak los hier, ek wil sien hoe jy lyk. En is hierdie sweet oomie. En daai oomie het ek besef, is op 'n plek waar hy voel, niemand wil om hier nie. Hy het magteloos gevoel. Ek kan nergens dat ek 'n plek hier nie. Sy vrou is dood. Dis so vir my amazing. Ek sê, oe, jy dink jy so lelik, maar jy het 'n vrou gehad? Ja, sy was wonderlik. Ek sê, maar iemand was vir jou lief en jou familie is so lief vir jou, dat hulle wil hê, jy moet kom. So, jy moet op 'n plek kom waar jy bereid is, dat jou lewe gered word. So, God het ons egter sekere areas gegee, waar ons wel kontrole oor het, ne? Is vrug van die gees. Galasiërs 5, ons het selfbeheersing. Hy het gesê, gees van liefde en krag en selfbeheersing. So hy het dit vir ons gegee, ons het dit, ons moet dit nie gaan soek nie, of sê nee, ek het alles behalwe dit, jy het dit gekry, sê dit in sy woord, 2 keer. Maar waaroor het jy nie mag nie? Onthou, ons het gepraat van die vel, is ons eerste boundary. Ons het mag oor wat binnenin aangaan. Hierdie is die binnenin my, my emoties, ek kan besluit, of ek nou vir jou gaan lief wees, of ek van jou gaan hou, of ek nie van jou gaan hou nie. Ek kan besluit of ek een sekere fliek wil gaan kyk, ek kan besluit of ek wil nie werk toe gaan vandag nie. Ek, alwaar ek bietjie verskil nou, ek wil net sê, as ek een hartaanval kry, ek kies nie om dit te kry nie waar. Maar dit gebeur nou, maar ek het beheer om te sê, wel gaan die dokter, ek vat my dokter toe, hoor ek dink ek het een hartaanval, ek is bezig om iets te ontwikkel hier so. Maar als wat buiten my vel is, het ek nie beheer oor, ek het die beheer oor hierdie wind wat waai nie, hy waai aan mekaar, ek het die beheer oor hierdie vlieg, wat aan mekaar op my kom sit nie. Ek het die beheer oor die muggies wat hier rondom my hang nie. Ek kan nie. En as jy nou vir my sê, Dirk, weet jy het nou, ek gaan na my huis toe, want jy praat nonsens, ek het die beheer oor dit nie. Ek, dis buiten my beheer. Maar wat hy binnenin aangaan, my emoties, my siel, ek kan, my wilsbesluit, ek kan kies, dat ek gaan nou voortgaan, al is, jy dalk nou nie lis om na my te luister, ek kan dit kies. Maar ek kan nie, een mens beheer, ek kan geen ander mens beheer nie. Ek mag nie dit doen nie. Nou geef my sê, maar daar is mense wat beheer, ja, want hulle sit met die beheergees, hulle het hulle geest is deur die barrier, die boundary rondom hulle sielsarea, hulle gaan oopmaak vir beheer. En iewers in hulle verlede het hulle buitebeheer gevoel, seer gekry, is hulle boundaries gewaaileid, en hulle maak een harde hart belofte, en hulle sê, die inner wel, en hulle sê, ek sal nooit weer toelaat, laat enige iemand behoor my loop nie. Ek sal nooit weer toelaat nie. En dan raak hulle volwassen is, en dan sê hulle, ek sal beheer. So as jy nou my man is, dan sê ek vir hom, jy sal maak soos ek sê. Ek wil môre see toe gaan, jy sal nie werk toe gaan, nie, ons gaan see toe. As vanavond in die bed lim, sê ek vir hom, excuse of my kar is nog vuil, gaan was vir my kar. Jy sal maak soos ek sê. Hy sal vir my sê, jy lekker laf, en hy sal omdraai en hy sal slaap. Maar ek sal het nie eers van hom verwacht nie, want dit is nie recht van my om hom so te beheer nie. Maar ongelukkig, en dit is nie net een vrouwe ding nie, daar is baie mans wat ook beheer, maar ek kry die meeste van die tyd ongelukkig te doen met vrouwens wat beheer. Want hulle voel altyd buite beheer, wanneer iemand hulle gewaaileid het, en dan is dit daarvan, ek sal nooit weer, nie dat hulle sê, ek sal nooit weer toelaat laat, hierdie een my, sommer almal, sal ek nooit weer toelaat nie. So daar inner wel, maar ek kan myself onderwerp aan 'n proses van kou lyber saam met God, om 'n siel te bou wat werk. As ek kan vir God vra, asseblief help my, dat ek nie, ek wil nie meer so op my man se kop sit nie, help my, ek wil nie meer dit doen nie. Maar dan gaan bel jy ook vir Etna, en jy sê, Etna, kan ek asseblief kom, kan jy en Liesel en Sandra kom sit by my, en ek wil graag vry raak van hierdie ding, want ek wil nie meer, so wees jy, want as ek vir God vra my te help bou in my siel, dan kom Heilige Gees, en hy sê vir my, ek kan nie meer so aangaan nie, daar is nie reg nie, jy gaan onmiddellik ongemakkelijk voel, die oomblik as Heilige Gees vir jou sê, daai was verkeerd, dan gaan jy voel, sjoe, ek voel nie meer so gemakkelijk om vir hom so te beheer nie, dit is nie meer lekker nie, want jy kan nie iemand lief hê, wanneer jy vol haat is nie. So, ons moet verstaan, dat as ons ons hek oopmaak vir haat en kwaad en bitterheid, wat kan gebeur al van het jy kind is?
as jy geviolate word, jou voice word net nooit gehoor. Daai ding wat die mense gesê, hoor jy, kinders word gesien, maar nie, ja, gesien, maar nie gehoor, hulle moet net, asseblief net gee pad. Dit het gemaak, het jy gevoel, maar ek het nie die reg om te sê. Ek het rarig as kind gevoel, ek het nie die reg om te gesê, kan hierdie mense asseblief ons huis verlaat. Hou nie daarvan nie. Maar, dank die Here, ek het nooit met die haat in my hart rondgeloop nie, want ek was baie lief vir my niggie en my neef gewees. So, hulle was awkward, hulle was weird, my niggie het gekom en had sy kondensmelk en haar het Simba chips op haar brood gesit, en ek kon nie verstaan, waarvoor eet mense sulke goed in die middag nie, maar ek was vir haar lief. Die interessante ding net is hoe mense bedag oor kompenseer met kinders weer. Ja. Waar ons groot geword het, jy waar gesien word, maar nie gehoor word. Die ouwers sien my by Andries, jy sit met die groot mens en praat met die kind kom in en hy ja, dan sit jy nou die ander kant toe. So, dan ja. Deel, ja. Dis die probleem met die goeders. Nou die middenweg te kry. Ja. Dit is net so belangrik soos die ander persoon, maar absoluut. Moet hy dieselfde respek toon en ek dink ek wat baie met jong mense op werk kom net agter daar's nie meer daar is glad die boundaries. Ja. Ek wil net my kind gelukkig maak. Die ouers is bang. Ja. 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 Gelukkig as hy wil insit en as hy dit nou wil hê, moet hy dit nou kry. Ek dink ons soos iets op plek waar jy vir jou kind, die Here sê dit ook vir ons partykeer as kind, Here ek wil graag dit, en sê hy vir jou partykeer nie, hy sê partykeer wag, sê dalk 'n bietjie later, maar ouers wil net, dis 'n ouer compensation. Absoluut. Gehoorsame ouers. Gehoorsame ouers. Ja, dis baie gehoorsame ouers, hulle luister vir die kinders. Verstaan jy? Ek dink dis ouers wat 'n pak slaap hoor, maar ek sê gehoorsame ouers, want die kind call die shots. As dit, ek moet vir jou sê, vir my het gevoel, ek het nie een voice gehad nie, ne? So toe ons kinders het, het ek besef, maar ek kan hulle nie laat gaan net nie, maar daar moet perke wees, so as tye wat ek sou gesê het, sê vir my hoe jy voel, maar as ek met iemand, as ek in Sonel in een gesprek was, en my kinders kom, ek sê ook vir hulle, jy sit jou hand op my arm, dan weet ek jy's hier, en wanneer ons klaar gepraat het, dan sal ek met jou praat, maar jy gaan nie tussen in chip nie, jy gaan nie vir haar dood praat bijvoorbeeld nie, en dit kry ek baie, weet jy, van rarig vandag se kinderkies, die mama sê net, maar hy het mos 'n stem, hy het mos regte, ja, hy het die reg om stil te bly wanneer ek praat, hy moet luister, dis respectvol wees, maar ja, ek weet nie, ek is bekommerd oor hoe dit gaan lyk, as ek hoor hoe dit in die skole gaan, as ek bekommerd oor 20 en 30 jaar, waarmee gaan ons sit, met gehoorsame onderwyseresse, hulle taak is glad nie maklik nie. So, wat kan ek doen en waaroor het jy, waaroor het julle allemaal power? Nou, dis nou daar waar ons by law nummer 3, daar 1 tot 6 punte is, ek gaan nou daar 6 punte hanteer. Ek kan saamstem met die waarheid oor my toestand. Ja, Here, ek sukkel met woede. Ek het 'n groot probleem met woede, en ja, dit maak allemaal om my ongelukkig, en ek het al my werk verloor, en ek is op die punt om my man te verloor. Ek is jammer, Here, ek sit voor mense, ek sê, ek is jammer, ek doen belydenis, confession, daaroor het ek mag. Niemand kan my dwing om dit te doen nie, ek doen dit omdat ek dit wil doen. Want ek wil vrykom. As ek vir iemand sê, hoorie, ek dink, regtig jy moet kom vir bevryding, want ek sien jy het 'n probleem, wat ek al gedoen het, maar ek sien die persoon nooit nie, en die persoon se gedrag gaan maar net aan, ek kan nie vir hom dwing om dit te doen nie, ek het die beheer oor hom nie, en hy stel die belang, dis nie my probleem nie. Ek kan my onvermoe om te verander, bely aan God en aan ander mense. Ek kan sê, Here, ek is so afhanklik van alkohol, ek sukkel. Eintlik is dit vir my baie lekker, en ek wil eintlik nie verander nie, maar ek weet ek moet sieke maak, maar ek kan nie, dis vir my so moeilik, ek weet nie hoe nie. Dan gaan ek vir Sandra bel en sê, Sandra, ek het 'n probleem, asseblief help my, kom bid saam met my. Ek gaan dalk nog vir Liesel op my roep en sê, asseblief, nou is dit, ons moet nou getalle hier rondom my trek. Want om my knie voor God te buig, en sy hulp te vra, dis wanneer Jesus kom en hy kom kniel, eindelijk ek hier by jou, en hy kom sit hier by jou. Dan is jy gebroken, en jy is by hom. Julle, dis die mooiste, ek weet het, klink verskriklik, dis die mooiste as iemand wat gebroken voor my is, by die Here kom kniel. Niks kom my dit voorbij nie, dit is vir my absoluut, dit voel vir my, jy voel die Heilige Gees, dit is a divine moment, jy voel nie die werking van die Gees, en elke keer as dit gebeur, dan staan ek en ek sê net, wow,
Dis my absolute amazing. Want Jesus stel belang in ons genesing. Hy wil hê jy moet gesond wees. Hy wil hê jy moet gelukkig wees. Hy wil nie hê jy moet jaloers wees. In denial sit oor 'n afhanklikheidsprobleem. Hy soek nie vir jou dat jy ja, dame van die nag is nie. Hy wil nie hê jy moet jou lyf verkoop vir dit nie. Hy wil nie hê jy moet met die okkulte peter hê. En ongelukkig deesdae is dit die inding vir ons tieners om met die okkulte te sit en speel. Hulle dink dit is hulle dink dit gee hulle krag en mag. Ja, hulle kry krag en mag, maar die verkeerde ene. Ons is vry om ons mag van onderwerping uit te voer. Niemand kan my dwing om dit te doen nie. Ek buig my knie voor Jesus, vrywilliglik. In 'n bevrydingssituasie. Baie interessant. As jy die bindinge die demone begin aanspreek, en jy sê vir daai demoon, jy wat so die woede binne in hierdie vrou of in hierdie man is, jy sal jou knie buig voor God. Jy sal, en elke tong wat bely sal bely dat Jesus Christus is die Here in alles wat asemhaal, en jy sal jou knie buig. In die naam van Jesus sal jy jou knie buig. Believe you me, daai ding buig sy knie en hy gaan, want hy weet, dis wat die woord sê. Jy moet jou knie buig. So, al wat ons in elk geval net sê, is ons haal die woord aan, in die naam van Jesus, dis wat die woord sê, jy gaan dit doen. So, dis baie powerful die oomblik as jy jou knie buig voor God, en jy gaan sit by sy voete, want dan sit Jesus ook maar by jou. Derde ene, ons kan vir God vra om ons te wys hoe sleg het regtig is. Dis nou as jy die guts sit. Dit vat guts, om te sê, Here sê vir my, hoe gaan dit regtig met my? Want ek sit gereeld met mense wat vir my sê, ag, ek koop nog so. Ek is nog okayerig. Dan sê ek, maar hoe lyk daai so? Hoe ver koop jy nog? Want wanneer crash jy? Daai boundary wat ek, daai power wat ek het oor myself om te sê, Here, kom sê vir my asseblief. Hoe gaan dit regtig binne in my? Dis wanneer jy onthou wanneer jy dinge om jou wil verander. Jy verander. Ek kan nie vir my man sê hy moet verander hê. Ek moet verander. So wil ek jy daar hê. Wanneer ek vir die Here vra, kom kyk 'n bietjie binne my, sit daai glory light aan asseblief en skyn dit dwars deur my. Wat gaan die binne in my aan? En ek kom agter, o gats, my jy's verskriklik jaloers op jou man. Hy kan nie, as hy kop draai nie, dan beskuldig hy hom van, o jy verneek my. Het jy alweer vir daai vrou gekyk? En die Here wys dit vir my uit. En ek gee my man 'n harde tyd en hy kan nie later meen nie en hy sê vir my, "Hoorie, stop jou nonsens," en ek sê, "Jy sal nie so met my praat nie." Maar ek het gesien hoe jy alweer vir daai een in spar gekyk. Dis Here vir my kom jaloesie wys, want ek sê ek is so jammer. Ek is so jammer ek het vir jou beskuldig. En dan moet ek dit bely en dan begin my hart sag raak en dan begin kyk ek met ander oë na my man. So daarom het ons van vraag, wys my bietjie hoe lyk dit binne in my? Want dit lyk dalk nie so mooi nie. Goed, en saam met hierdie nog nie die volgende nie. Die Bybel sê ons moet submit aan God en vra dat ons hart ondersoek. En elke dag moet ek en God eintlik, dit moet nie oorgeslaan word nie, 'n morele inventaris van my hart. En onthou, dis nie die hart wat hier lê nie. Hier is 'n spier, hy pomp. Bloed, jyne weer, stuurstof vir al die 12 dingetjies, Sandra sal beter weet. My hart lê in my brein, by my siel. My sielsarea is in my brein, want daar kan ek 'n besluit maak van liefde, van kwaad, van haat, van vrees, van bitterheid, van al die goed. En ek elke dag vir God vra, asseblief kom help my gou-gou. Hoe lyk dit nog daar? 'N morele, eintlik 'n morele kompas, so inventaris. So stel hom gou-gou op, nie eet nou ek sien na sal wees so bietjie kwaai, jy is nie weer kwaad vir die buurvrou. Ons sit jou kat geskop, bietjie kwaai daarso. En om te gaan kyk in my hart, daai search my heart, kyk 'n bietjie daar wat gaan my hart aan, en moenie vergeet nie, onthou tog net, haal net eers die balk uit jou eie oog, voordat jy die splintertjie gaan uithaal by jou naaste, daai wat, ek so baie wat sê, hoor jy, nee, dit is my vrou, dis as hy nie so was, Adam en Eva, nee, dis die vrou, sy het dit gedoen, sy het my verlei, vra vir God vir daai glory light. As ons in 'n bevrydingssituasie sit en daai ding sit en hy wil nie gaan nie en ek vra asseblief Vader, kom sit in die naam van Jesus die glory light, skyn dit dwars deur hierdie persoon. Die een dag toe skree daai ding en sê, "Eina, dit brand en toe weet ek, God se glory light. Hy skyn en hy brand. Dit wat nie daar moet wees nie,
Dit brand weg. Yes. Gaan die keren met jou, klein met jou, maar draai om en is heel veel maar anders. Teenoor jou of teenoor andere? Andere. Dit is, jy kry dit, ja, hy sê die hel na die woord uit my mond, is uit twee gezag, dit is rarig. Praat nou so met hierdie en draai om en so, daai is nou, laat my weer naar die narcissistische neigings toe gaan. Ja, ek weet, ek en jy is op daai, want hy tik daai boksies van, en hy doen hy dit voor andere met jou of een kant? Voor en, ok, nou sien, een narcissistische persoonlijkheid sal meer jou een kant, want hy wil vir die hele wereld een baie goeie beeld voor hy oor wie jy is. Ja, hoe lang is hy? Ach nee, ek het gedoog, hy is net so. Want dan kan jy gesê, is kort mannetjie syndroom. Dan. Weet jy, ja, sy hart is baie hard wanneer het by jou kom. Onthou, ons geveg is nie teen vlees en bloed nie. Ons moet dit nooit in die oog verloor nie. Ons is geneig om te gaan oor, oos hy hou net nie van my nie. Oek ek hoe lelik is hy met my. Nee, sy gees ervaar iets van jou gees en het werk nie vir hom nie. En baie keer gaan as jy vir hom gaan vraag, maar wat aan haar, as jy nou so kyk, pla, nie niks, sal ek niks, alles reg, 100%, maar is daar iets wat hy nie altyd kan pinpoint, er is nie daar iets, en daar iets is, sy gees, beklei met jou gees, bots met jou gees, want hy, hierdie ene is 'n kwaai gees, en hy ervaar 'n sagter gees daar, en hulle, en daarom sê ek altyd, kom net met die opposite spirit, as hy so met jou raas, so kwaai is, sê vir my, ek hoor jou, my dochter moes nou die dag vir een wat so op haar afgekom het, sê vir haar redelik vir haar aangevat, een ouwer, en sy sê die hele tyd net vir hom gesê, nee, ek hoor, ek kan verstaan dat jy so kwaas, ek hoor, ek sou lank al vir hom sê, hoor jy, ek sies toch, maar wie denk jy, is jy nou eindelijk hier so? Excuse, jy praat hier so met my nie? Sy sê nee, dan was dit een groot geveg, toe val sy hele argument plat en voepsdag gaat hy. Opposite spirit. Ja. Hulle hap so lig. Weet so, hy stop so halfpad met 'n oop mond en dan gaat hy maar. Ek wonder wat sal hy sê as jy vir hom sê, "Ai, weet jy, ek is eintlik vir jou as mens so lief." So lief, jy is so nice, ek hou van jou, jylle, goed, so, as ons gaan soek vir hier binnenin, as ons vir God vraag, kyk een bykie hier binnenin my, ons gaan dalk achterkom, ons is eindelijk sieker as wat ons gedink het ons is, ne? Ons moet nie altyd dink, ach, ons is ook, ek koop nog, ek sta nog op om werk toe te gaan, het is my baie moeilik by die werk, ek koop nie eindelijk lekker nie, maar ek doen dit nou maar, ek breid nie geld in, ek sit die kos op die tafel, het is my eie boundary wat ek ook eindelijk daar overstep, ne? Ek dink dat ek is in beheer, maar ek is lang al buite beheer, want ek kan nie deel met alles wat op my gelaai word nie, en dis wat ek moet sê, ach Here, dit is my so moeilik, dit is my so moeilik, wat gaan die binnen in my aan? En dan gaan hy dalk my sê, weet jy wat, jy is dalk depressief, jy moet medikasie kry, gaan kry medikasie, want jy is bezig om uitgebrand te raak, ons moet luister vir daai, wanneer ons moet hoor, ons moet medikasie kry. Die vierde ene, hoe kan ons the law of power and powerlessness draai weg van die sonde, wanneer jy dit herken? Bely dit, en vra vergifnis. Nou vir die manne en die vrouens, wat nou hier sit, die wat nou in 'n verhouding is, praat ek nou eintlik mee. As jy, wat nou hier sit, 'n baie mooi man of 'n baie mooi vrou, sien, en jy kyk, en jy kyk, en jy kyk, al ek vir jy kry bouncing eyes. Hoeveel keer mag jy kyk? Nee, een keer. As jy dit raak sien, kyk weg. As jy dit raak sien, kyk weg. Want, hoe meer jy kyk, hoe meer wil jy kyk, en hoe lekker die raak die kyk. En vandag is dit nou een kyk,
Dat is so vinnig en mooi kyk en is smal en morgen is het een beetje langer en die derde keer gaan sit ons nou sommer by mekaar en dan kan ik weer drankje koop. Yes, ja, nee, sure. Maar die ringekie is afhaal, hy is in die broekse sak. Nee. Bouncing eyes asseblief, as jy die sonde herken, draai weg daarvan af. Ek lag net daaroor, maar ja, julle, dit is baie belangrik. Regtig. En as jy weet, die jong mense sê vir my, die wat so 30 plus is in hulle werk in die reklame besigheid. Die kokain is all over. So nou sê hulle vir my, ek wil graag stop, maar dis nog steeds in die kantoor aan die gang. En ek moet die parties bywoon, en dis oop, open house. Hoe maak ek? Bedank. Bedank. Stap weg uit die vriendekring uit. Sny alle bande. En dis vir hulle baie moeilik, want hulle het hulle opgewerk, is moeilik om so'n company in te kom, en hier sit jy nou, en jy krijg groot geld, en is goeie geld, en die druk is vinnig, en die kokain gee in elk geval vir jou een verbeelding, wat skrik vir niks. Jy, absoluut. En sulke ouens crash, as hulle werk hulle moet. So, stap weg uit die ding uit, vriendekring moet jy verander, dis baie moeilik. As dit moet, trek weg uit die stad uit, gaan platteland toe. Trek. Maar dit gaan van jou kos om het te vat. So wanneer jy onderzoek instel, en jy vind bijvoorbeeld een hardheid of hart, of een geneigdheid om te beheer, moet jy dit onderdruk nie, vat die emosie. Ek sê altyd, as jy so op een reis bykie na Jesus toe sit, en ek sê, ok, maak jou oor toe, soek die kruis, hy is daar iewers, vind vir Jesus, vat die woede. Hy is nou in een boksie, sit hom in een boksie, plak hom toe, sit een strikje op, daar is hy. En sien hoe jy dit vir Jesus gee. Gee dit oor vir hom. By die kruis, ons is geneig om altyd om te sê, daar staan of 'n drom of 'n vulle sak. Jy kan kies. Maar as Jesus dit in die drom gegooi het, jy gaan krap nie, soos 'n drom krapper achterna, gaan krap om gegooi uit en vat om terug nie. Los om daar. Gaan sit om by die voet van die kruis neer. Moe nie die pakkie terugvat nie. Jy wil om nie heen nie. Gee dit vir God. Jakobus 5 vers 16, confess your sins to each other and pray for each other, so that you may be healed. En daarom is ons altyd een span wat saam bid. Ons het altyd getuies, ons het accountability partners. Dis goed as jy saam met die woord soek, wanneer 2 of 3 in my naam vergader, daar is hy ook teenwoordig. Dit was obviously net encouragement ook daarby, want dit is al moeilik te kyk om by yes. te confess vir iemand. Ja. Maar as jy het alleen doen net vir God, dan is dit maar, ek het nog niemand gesê, niemand gaan jou, jy is nie verantwoordbaar dan nie, yeah. Niemand gaan weet nie. Daarom, ek hou daarvan om ten minste een bidder by te hê. Ten minste een, twee nog beter, ons het al met die oukie wat geweldig psigoties was, en wat verskrikkelijk op dwelms was, maar wat skoon was op die stadium, wat toe sy heel psigoties, ons was actually vier saam met hom. En as dit iemand in satanisme is, dan sorg dat dit ten minste ses is. Ons moet een span wees, want so een sal opspring en hardloop en dwars deur een venster spring, so iemand moet keer, hy sal weg hardloop, hy sal jou gryp, ek het al gesit waar hy vrou gegryp het om haar nek, en haar dit is een vrou, wat haar gestoot het, maar sy was vast en sat in en sy stoot haar so dat haar kop so die ry tref. Gelukkig was haar in die kerk en is een dikke ry daar in die moederskamer, maar toe sy hom so tref en die voete dengel so in die lug, ek weet nie, en nie ek weet, het is kracht van boe. Ek het daar so Anna Pols gevat, en toe sê ek van die naam van Jesus, dit stop nou. En toe los sy haar net so, en sy vat my hande, en sy lig my hande so in die lig en op, en vir een oomblik wil ek begin lach, want toe denk ek, ons lyk soos twee bere wat mekaar wil stoei. Vir een oomblik het ek net, die humor, wat soms dit so in my inkom, en wees, sy het my so solid in die oog gekyk, en ek net wel gesê, in die naam van Jesus, jy sal nou sit. Nie geskree op haar nie, net wel gesê, jy sal nou sit. My hart breek val, sy was 23, hele generational familielede met satanisme, sy is so diep in het in. Sy wil so graag vrykom, sy sikkel so, sy is nou nog die vriend, is nou al paar jaar terug, maar ons het klomp met haar gesit, maar sy het ons so teen mekaar beginne afspeel, ek het later haar taktiek achtergekom, ek het achter gesit, en dan sit sy so voorbij, en kyk sy my so, en toe weet ek, sy sit sy en speel ons so af, totdat ons op die einde 2 was, en toe sê ek, let's call it a day, het is nou klaar, ek ga nie verder aan nie, so nie moet weet wanneer om weg te stap. Vertel ander van hierdie kant van jou, soos jy sê, dit is moeilik om het self ook net te doen, maar die oomblik is jy vir iemand anders moet, dit is goed as jy vir een vriendin sê, weet jy wat,
ek sukkel met jaloesie. Ek sukkel verskriklik met jaloesie. Kom sit saam met my, ek wil dit graag bely. Bid saam met my. Want vir alles dit 'n harde hart veroorsaak. Ek is jaloers op my man. Ek dink hy verneek my en ek is nou so hardvochtig, ek sê eers ek is meer lief vir hom nie. Draai weg van hy harde hart af, bely dit. En wanneer jy weer daai monster vasloop, herken hom. Ons praat van, luister bietjie hoe klink sy stem, hoe kom hy na jou toe? Is hy oordonderend hard skree op jou of is hy sag fluisterend? Woede sê hulle kom gewoonlik so saggies, saggies, saggies. Vrees skree. Herken hom en stuur hom weg. Maar moet hom nie net sê, hoor, gee pad van my af, sê in die naam van Jesus, gee pad van my af. Dis baie belangrik dat jy daai sê, want vir Jesus gaan hy luister vir jou lag hy uit. Die vyfde ene. Ek kan nederig wees en vir God en andere vra my te help om my onvervulde behoeftes raak te sien. Maar God werk op die volgende manier. En dis nou vir my so mooi. Ek wil nou vir julle hierdie psalm lees. En dan gaan ek terugkom na hierdie slide toe. Dan gaan we naar die volgende toe. Psalm 68 vers 5 tot 6 sê, Father to the fatherless, defender of widows, this is God, whose dwelling is holy. God places the lonely in families. He sets the prisoners free and gives them joy. But he makes the rebellious live in a sun-scorched land. Wat ek hier hoor is, hy geef ons 'n familie. Hy sit ons in 'n familie. Ek wil nou vir julle, ek het hier iewers dat ek het, kom nog op 'n slide. Wil ek vir julle vra, wie van julle het 'n belly button? Nie een van julle in 'n holkie nie. Nee. As jy 'n naalkie het, almal wat 'n naalkie het, behoort aan 'n familie. Jy het 'n ma en 'n pa, jy het 'n familie, né? Maar nie, wanneer jy 'n juweelstuk of 'n ringetjie deur jou naalkie het, Sandra, sorry. Nee, daai werkie. Goed. Kan ek dalk iets op die naalkie sê? Jy ken die storie van die naalkie. Hoe kom dit almal 'n naalkie eintlik? Nee, praat maar. Ek weet hoekom hy daar is, maar sê maar. Toe die storie gaan dat toe jy in die hospitaal gelê het, het God deurgestap. Ja. Hy het sy vinger in jou water gesê, jy's myne. Oh. Maar nou is al mense wat uitpop naalkie. Dinge is uitverrig, sê, jy is myne. Ek moet so gegryp. Al die swanger vrouens en naalkies pop uit. Dan sê jy eintlik vir die babietjie, jy is myne. Ag, is dit sweet. Dankie, Ardo, vir daai. Nou, God sit ons binne in 'n familie, né? En in 'n familie gebeur daar baie goeters. Daar is onmin, daar is wat ook al. Wanneer jy skuldig of voel, of jy voel gegriefd, die produk daarvan, die vrug daarvan is selfgesentreerdheid. Dit gebeur baie keer in 'n familie, né? En boundaries kan dan ook bitterheid by jou opwek, wanneer jy voel, ek kan nou net nie daai reg kry nie, so daai ouse boundaries pla my verskriklik. En daar kom bitterheid, en dis wanneer jy 'n harde hart het. So mens moet kan nederig wees om vir God te sê, die familie, onthou die familie, ons is allemaal familie, ons liggaam van Christus. Ek sien vir Sandra as my sissie, al is ons nie uit een familie uit nie, en om het ons baie te doen, sy is my sissie, jy is my sissie, en wie, een dag gaan my man, my boete wees, en nie meer my man nie, as ons daar in die hemel kom, dan sit nie meer man en vrou nie, dan sit broers en sisters, maar ek moet andere vra, my familie, ek het behoeftes, ek het 'n behoefte, ek wil graag vrees oorkom, ek wil nie meer vrees, ek wil nie meer met die lig aanslaap in die nag nie, help my, dis waar God vir ons in 'n familie kom sit het, om te sê, vra vir hulle om jou te help, jy wil graag, ek het 'n behoefte, ek wil nie meer bang wees nie, vra vir hy familie, so gebruik die mense rondom jou, maar, groot waarskuwing ook daar, kyk mooi die kat uit die boom uit, vir wie jy vertrou, met hierdie innermost goed, jy stap nie, na die kroegman toe, en jy vertel van alles nie, want die volgende ou wat kom, vertel hy dan vir alles vir daai, en jy vertel nie vir jou haarkapster alles nie, ja, my haarkapster kan verskriklik baie stories vertel, en ek sal net tot op 'n punt vertel, maar ek gaan nie in die most secrets waar vertel nie, want almal wat daar sit, gaan in elk geval ook hoor. So ja, en almal wat 'n belly button het, ek wil net vir julle sê, hallo, as julle gedink, julle familie is fantasties, hulle is almal dysfunksioneel. En dis nou nie die van Tonders, ek het nog julle van een mooi onthou, die van Tonders, die smid is nou vanavond die nie, maar jy sien my lerber. Nee, dis Adam. Was maar 'n dysfunksionele familiekie daai, en die human race is dysfunksioneel. En dis ons familie, maar God het ons in 'n familie gesit waar ons kan groei.
en dat ons vra soos ons behoefte is, en dat ons kan groot word. So, ons is ja. Ek was verskriklik ontstel toe ek op 'n stadium met 'n juffrou vir my gesê het, 'n kind is disfunksioneel. Ek hoor haar so toe sy dit sê, en ek dink, my kriek, jy weet nie eens wat in die familie aangaan, en vertel jy sulke goed. Maar, ons allemaal is disfunksioneel. Ons moet groei en ons moet ingeplak word by die Here, en ons moet ons inplant by die wynstok, die ware wynstok, sodat ons kan meer raak soos hy en naby aan hom kan wees, sodat hy ons en die familie wat hy vir ons gegee het, sodat ons kan groei en ons kan groot word. Die laaste ene van die derde law, ek kan verhoudings herstel, ek kan versoening bewerkstellig en ek kan vergewe. Soos daar in die familie onmin is tussen jou en jou sister, en dit gaan al vir jare aan, en dit pla jou, en jy wil het graag regstel, dan vraag jy vir iemand in jou geestelike familie, jou kerkfamilie, jou selgroepfamilie, jou dalk by die werk, het jy baie goeie vriendinne of vriende, en jy vraag, kom help my asseblief hiermee, want ek wil graag met my sister versoen. En ons, dit is wat ons kan beheer. Ons het power oor ek wil nie meer kwaad wees nie, ek wil nou weer my hand van vriendskap uitsteek. Ek is die eerste ene wat het sal sê, ek was baie jare kwaad vir 'n familielid gewees, baie jare, en het dit op 'n punt gekom wat ek die Here met my begin werk het, gesê het, weet jy, dit moet stop. Al het ek gevoel ek het die reg daartoe gehad, en die wonderlike is dat, ja, ons het versoen geraak, en daar was vergifnis, en niemand het gesê, ja, maar jy moet nou eers vergewe nie. Jy moet nou eers sê, jy is jammer nie. Ons het, dit het net eenvoudig was 'n godly moment. En dis nou alweer 10, 12 jaar later en die verhouding is nog steeds herstel. So, dit kan gebeur en een mens kan vergewe al het iemand jou seer gemaak. Gaan vind uit waar jy iemand seer gemaak het. Jy het power oor dit. Gaan soek. As ek moes vir hierdie familielid gaan sê ook, sy het eerste gesê, sy is jammer. En toe sê ek, maar wacht een bykie, ek wil sê, ek is jammer. Want, dit en dit. Ek het nie haar jammer vraag gedismis nie, ek het net gesê, ek het net gevoel, maar weet jy, ek aanvaar jou, maar ek wil ook sê, ek is jammer. En mens moet reg maak, want ons is nie so squeaky clean nie, en iewers, ons dink altyd ons is reg, maar iewers het ons iemand seer gemaak. Jy kan nie grace kry, jy kan nie genade kry, as jy nie vergewe nie. Onse Vader sê so mooi, jy moet vergewe sodat jy vergewe kan word. En dan, Lukas 6 vers 37 sê, judge not, and you will not be judged. Condemn not, and you will not be condemned. Forgive, and you will be forgiven. We can't look for grace and be judging. Ek kan nie sê, ach Here, jy is my genadig, maar vat uit asseblief hierdie buurman wat so aaklig is, slat hom net met 'n lat, want ek hou nie van hom. Ek kan nie daai doen nie. Kan nie daai doen nie, is nie reg nie, dis die woord sê, ons moet vergewe, sodat ons vergewe kan word. Die vierde wet, dit is die mees belangrikste wet, sê hierdie twee sielkundiges, hulle sê, the law of receiving others' boundaries. Dis die mees belangrikste ene, hoe kan ek ander mense se nee hoor? Ek kan mos nie, as Sonel van die werk afkom, dan staan my kar voor haar deur, ek stap in, ek sê, kom, sraak jy het lang, ons gaan nou eerst thee drink, en Sonel het ander planne, maar ek doen dit elke liewe dag, en sy kan nie vir my sê, hoor jy, ouwe step my by ander nie, asseblief, ek wil hierdie tyd vir myself heen nie, en ek bly my op haar afdruk, ek kan nie, ek moet kan hoor, sy sê nie, ek moet kan hoor, as Arno vir my sê, sit hierdie ding aan, en ek sê, ja, maar ek het, hy sê, nie, jy het nie, ek sê, ja, ek het, nie, ek het, jy het om het halfpad aan, ek moet, hy sê, sê die ding aan, ek moet hom hoor. Delayed gratification, wanneer een persoon voel, niemand het as kind sy boundary gerespekteer nie. En nou is jy volwassene, en nou, sê jy maar, ek gaan nou op amal trap, want hulle het op my getrap, so ek, waar nie, wie sy boundary voor my nou kom nie, ek juk en jy moet krap. En dit kry ons ongelukkig vreselik baie. Dit is nogal, vooral een kind wat in een baie dysfunksionele huis groot geworden het, dan kom hulle by my so 22, 23, jong volwassen is, en hulle het daai ding van, ek is baie jammer, maar hulle het gemaakt dat ek so word.
en ek gaan nie verander nie. Maar baie keer is hulle ook, hulle het geweldige emotionele probleme. Ja, jy kan, jy sukkel met hulle te werk, vir alles lok glad nie geloof in hulle lewe het nie, glad nie hulle, jy, dis baie groot toffie soms, ek sukkel met sulke gevalle baie keer. Baie keer lyk hulle eers na die Here toe en dan vat ons maar die pad in die vergifnisse, want hulle verstaan nie die konsep van vergifnis nie. Met ander woorde, as ek nou hierdie law het van receiving others' boundaries, dan moet ek ander mense behandel soos wat ek behandel wil word. Ek wil toch in my boundaries moet gerespekteer word, dan moet ek ander se boundaries respekteer. En as ek jou boundaries veroordeel, dan voel het vir jou, maar ek is nou nie eindelijk lief vir jou nie. Ek, as ek my man aan mekaar oor sy boundaries, dan begin hy later van sê, hoorie, is jy rarig lief vir my? Is jy rechtig? As jy vir iemand, as ek nou weer vir Sonel, ek kom hier by Sonel in, en Sonel sê, maar weet jy, jy kan nou nie vandag by my thee drink, he. Nou sê ek, so jou nie eindelijk vir my nie. So ek moet eindelijk nou nooit weer na jou te kom hier na. So jy wil my, jy wil my nooit weer sien nie, ne? Ja, maar dan begin ek, nou raak ek huis en nou denk ek, o, vet, sê nou net, sy wil nou nooit weer na my toe kom, he. En sy wil nou nie by my kom theedrankie. Dus daar jy raak paranoïes en dan gaan jy in vrees in. En jy verwag, hulle gaan die selfde nou met jou doen. Jou boundaries overstep, daar kom, jy net my boundaries geoverstep, maar weet jy wat, daar trek jy die streep en jy sê, nee. Ek weet hier, en sy het die boundaries gehad, die vrou het die boundaries gehad, so ek kon niks geoverstep het, want daar was niks. Maar nou gaan lewe jy in vrees. Hoe beheer jy dit? Want, hoe kan jy dit nou beheer? Jy moet, nummer 4, love receiving others boundaries, hy 3 punte onder hom. Die eerste punt is, rou oor jou wens, hey rou, wie trek swart klere aan, gaan lê op jou bed, huil vir 7 ure lang, oor daai wens wat jy ander mense wil beheer, rou daaroor dat jy dit nie kan kry nie. Sorry, jy kan nie. Ek kan nie vir Sonel dwing om my elke liewe dag in te vat nie, om my tee te maak, terwyl sy eintlik nou moeg is as sy wil rus nie. Hoekom wil ons mense beheer was sodat ons die liefde kan kry wat ons nodig het en nog altyd wou gehad het? Maar dis nie die manier hoe ek het gaan kry nie. Sy gaan begin resentvol teenoor my optree, ek gaan begin kwaad raak vir haar, ek gaan huis toe gaan vrees, sy gaan my nooit weer na lewe wil hê nie, en dan lewe ek 'n lewe van vrees en sy is kwaad vir my. So, kom oor jouself, dat jy altyd mense wil beheer. En wanneer ons rou, dan veroordeel ons ons eie boundaries minder. Met ander woorde, as ek rou oor hierdie ding en ek verander en ek daai cycle breek ek, dan kan ek hierdie boundary van my minder veroordeel. Want nou begin respekteer ek my boundary meer, want ek begin respekteer vir haar meer. Vra jouself af, wanneer iemand vir jou nee sê, is hulle bad of is hulle sad? Jy gaan vir die buurvrou suiker vra, koppie suiker, sy sê vir jou nee. Maar minwaal weet jy nie, daar is niks suiker in haar kombuis nie. Nou sê jy, sy is bad. Of is jy sad? Hulle is bad, of is jy sad? Nou, hoekom is jy sad? Jy wens die persoon was die een wat saam met jou wil uitgaan. Ek wens sy was die een wat my nooit vertee. Ek wil by haar wees. Dis sad. Ek is so jammer, as gedeel is nou anders as myne. Ek is sad, maar die persoon doen nie wat ek wil gehad het, sy moes doen nie. Maar dit maak my eintlik 'n bietjie bad. Want ek wil haar eintlik bietjie manipuleer. Nou wie van julle het nou al nee gesê, en dan dink ons die ander, dan dink die ander persoon dat jy is glad nie nice nie. Jy is nou baie bad. Dus ek dink as 'n hawelose vir my geld gevra het, en ek sê nie ek het die geld het, hy seker gedink, jy sê hierdie vrou is bad. Sy is nie nice nie. Ek is 'n bad mens. Maar ek verduidelik vir hom, ek het nie kontant op my nie, ek kan my beursie koop maak vir jou, vir jou wys, daarom loop sy my met kontant rond, he. Maar ek kan jou 'n voucher gee, ek is nie so sleg nie, maar ek kan vir jou gou-gou 'n glasie water ook gee, as jy wil hê, maar môre oormôre het ek 20 wat elke middag kom vra vir 'n glasie water, en dit gebeur ongelukkig, so, as jy nee sê, iemand gaan dink jy is nie nice nie, dis ok, jy kan dit nie beheer nie, dis buite jou beheer daai nie, maar, jy het 'n boundary, dat ek gee vir niemand geld nie, ek gaan eerder vir jou vouchers gee. So, jy is nie bad nie, die persoon gaan so dink, maar as hulle ons nou as bad uitmaak, omdat ons, dit wat ons doen nie by hulle pas nie, nie is wat hulle wou gehad het nie, dan het hulle boundary probleme. Ek het nie gesê, want ek voel dis my reg, maar daai ene het boundary probleme.
Myne is intact, thine is nie intact nie. Die tweede punt van die receiving others' boundaries. As I respect boundaries, I become more dependent on God and others. As ek mense se boundaries respecteer en ek sê, dis reg, dis valid, dis ok, ek is met jou, dan gaan ek meer op God vertrou. Here, help my dat ek nie inbraak maak op haar tyd nie. Ek gaan vir my accountability partner vra, jy moet my intact hou, as jy hoor, ek was alweer by Sonel om al weet jy te gaan vra, sê vir my, nee, Edna, nee, jy kan nie aan mekaar daai doen nie. Die meeste van die tyd, jy sikkel om na ander persoon se nee te luister, as ek nou vir my accountability sê, partner sê nee, dan, ek gaan nie vir jou luister, ek gaan na Sonel toe gaan, dan is ek besig om van Sonel een idol te maak, sy is hierdie, ek vlug elke dag na toe, maar sy is al so geïrriteerd, ek maak een idol van haar, dis een afgodsverhouding, en God sê, ons moet nie afgode aan bid, dan sien ek haar as my redding elke middag, my leven is dalk so krap, en ek ry na jou toe, ek wil beter voel, maar ek maak jou leven krap, dan sit ek in een, is eintlik een codependency ook, ek kan nie sonder haar nie, maar ek kan nie haar nee aanvaar nie, ek kan ook nie my accountability partners nee aanvaar nie, oor Sonel dan nie. So wat ek dan eintlik sê is, jy is die enigste persoon wat my kan gee wat ek wil hê. En dis verkeerd. En jy is die enigste wat sal, wanneer ek, wat sal verstaan as met wie ek kan praat. Dan maak ek van jou een afgod. As ek elke keer gaan na Arno toe, en ek sê, Arno, ek wil al my probleme vir jou vertel. Elke liewe dag. Ons het later een standing afspraak en Arno wil altyd in die mure uitklim. En ek sê, jy is die enigste wat verstaan, man. Is net jy wat my hoor. Jy gaan my blok, jy gaan al, as jy sien ek is voor die kerkse deur, gaan jy vir Ilse, moet nie oopmaak nie. Dit is wat kan gebeur. So, jylle, ons moet waakzaam wees. Right, die lichaam van Christus het baie mense wat kan help. Jy het een selgroep, jy het een kerk, daar is ondersteuningsgroepen, daar is selgroepen, daar is vriende, daar is collega's, daar is sielkundiges, beraders, en die kerk. Jy het een circle of trust rondom jou, net soos Jesus om hom gehad het. En Jakobus en Johannes, Jakobus, ek is mal oor Jakobus, oor die boek, yes, hy was een baie wijs ou, en wanneer die een persoon die enigste een raak, wat in jou behoeftes kan voorsien, oeh, ek het een tikfout gemaakt, dan sit jy die persoon op diezelfde vlak as God, so ek sê, hy is die enigste een wat het kan doen, nee, moet eerste na God kyk, eerste die gospel, voor ek die ander palis laat, eerste hy, ons moet mense vry maak, so dat hulle vir my kan nee sê, want dan is daar liefde, onthou, so sê, as jy kan nee aanvaar of nee kan sê, dan is daar liefde. Levels of trust. Ek het sommer net hierdie enekie ingegooi, ek wil heel so bykie by die huis gaan dink, as jy nou moet cirkels trek van my trustgroepie, wie is in die middel, wie is op die tweede cirkel, die derde cirkel, en so gaan hy aan. As jy vandag een pap wil het, wie bel jy? As jy nou vrou is, wie bel jy? En as daar jy nie beskikbaar, so wie bel jy dan? As jy probleem het en jy wil gesels, met wie gaan sit en drink jy koffie? Jou circle of trust, vir wie vertrou ek meer, vir wie vertrou ek minder? Wie is binnen? Vir wie maak ek jy hekje oop? Wie is buiten? Wees waaksam daar, jy deel nie alles met amal nie. En soos wat ek die boundaries van anders embrace, dan is ek able om meer te lief te hê. Ek kan meer lief hê, want ek respecteer hulle boundaries, daar is verhouding, en nee, wanneer jy in een verhouding is, en een nee breek het op, dan was daar nooit een verhouding nie, dan was hier een vriendskap nie, dan was niks, want as ek nou vir Sandra sê, 12 uur vandag bel ek aan, ek sê, ek wil nou met jou praat, ek wil nou nou juist, ek wil sê vir my nee, weet jy wat, ek het morgen baie bezige dag, kan nie, en ek sê vir, so jy wil nie meer my vriendin wees nie, kobaai, klaar met jou, nee, dan was daar nooit vriendskap eindelijk nie, is eintlik maar net, daar is geen liefde en slavernij nie, want dan raak jy my slaaf, want ek gebruik jou as 'n slaaf. En dan het jy nie een keuse nie, want slavernij, dit is ons nou dag ook gepraat, gee mense geen keuse. So ons gee mense die vryheid om te kan sê, hulle is moeg, en is ok. Ek is sê daar oor, maar gaan jou later weer bel, ons kan morgen gaan koffie drink, ons kan oor morgen keier. Dan gaan dit vir jou makkeliker wees om te sê, ja, weet jy, nou wil jy bykie na my toe uitreik. Dan is daar meer een vriendskap. Nou, wanneer een persoon nie meer vry is om lief te heen nie, wanneer een persoon
wanneer een persoon vrij is om niet meer lief te hê, dan het hulle lief. Wanneer jij, nee. Hier het ek een stuk fout gemaakt. Als jij vrij is om lief te hê, en dat is niet, ek is nie een slaaf nie, ek word die beheer nie, dan het ek lief, en dan kan ons mekaar lief hê, en ek respecteer jou by anders, dan is het wederkerig. Want ons gee mekaar die vrijheid na. Ons kan meer lief hê, want jy het 'n keuse. Ek sal luister reg maak voor ek het vir julle stuur. Nummer 5, die laaste wet wat ons vandag gaan doen, is the law of motivation. So nou moet vinnig speel. Ok, ons, hulle vra, net die nasie vra, julle een bykie die raai vraag, en is baie interessant hierdie ene, want ook wat julle vanavond gehoor het. The law of motivation, resentment, compulsion, or love. Resentment is, ek is gegriefd, compulsion is, ek voel verplig, of dis liefde, so wat het my gemotiveer, om hierdie ding te doen, hierdie boundary na te kom, en om gehoorsaam te wees. Boundaries gaan ons, soos gesê, oor vryheid, dan is ons vry om liefde, vry om te respecteer, boundaries definieer wat ek is, afgesien wat ander mense sê of doen. My boundary, as ek sê, eerlijkheid is my belangrik, jy gaan nie vir my jok nie, jy gaan met my ordentlik praat, dan sê dit, dis 'n persoon wat hou daarvan, van goeie waardes. Afgesien wat Piet Pompie sê, wanneer Etna, is nie altyd so eerbaar nie, maar hier is my, dit maak my vry, my boundary maak my vry, en wat ek met my vryheid dan doen, is ek is verantwoordelik, ek het gehoorsaamheid, want ek is gehoorsaam aan God, en ek is gehoorsaam as jy vir my nee sê, geregtigheid of sonde, wat ek met my vryheid doen word, verantwoordelikheid, gehoorsaamheid, geregtigheid of sonde genoem. As ek kies om sonde te doen, ek is vry om sonde te doen, ek kan dit doen, ek kan nou, ek wil dit nie doen nie, maar ek kan nou hierdie glas water nou binnen in my manse gesig gooi, is water hoor. Maar dis die reg nie, ek gaan baie, dis baie beskof as ek nou daar doen, ek is vry om dit te doen, maar ek kies om dit nie te doen nie. Ek kies om verantwoordelik te wees en ordentlik te wees, ek kies om gehoorsaam aan God te wees, en jyre boundaries te gehoorsaam, en geregtigheid daai, wat God sê dan, Jesaja 54 vers 17 daai, your righteousness is from me, says the Lord, met Godse geregtigheid kom. Die woord van God het ons geneem, van slavernij na vryheid, identiteitskursus, uit Egypte gaan haal, daar gaan haal hy ons, en hy vat ons, deur al die see en die woestijn en die rivier, die Jordaan rivier, tot in die land van Kanaan, want hy wil hê ons moet vry wees. Maar nou vrou, as God nou vir ons vra, wat gaan jy nou daarmee doen? Wat doen ons met ons vryheid? Die wet gaan oor, am I living in freedom, or am I living in slavery? The law of motivation, is ek die slaaf van mense, of is ek vry? As ons slavernij kies, God wil nie dit vir ons sê nie, want hy het ons slaaf vry gemaak. Jesus is in die kruis gestaar vir ons. Maar 2 Korintiërs 9 vers 17 sê, as jy gee vanuit motivering van mismoedigheid of dwang, ek gee nou maar, want ek voel ek moed, maar ek wil eindelijk nie, maar ek moet dit nou maar doen, ek voel verplig, ek moet dit nou maar doen, dan is ek een slaaf. As ek het gee, want ek gee dit met absolute, een oop hart, ek wil jou bederf, ek wil jou spoil, ek wil vir jou iets gee, hy praat van 'n cheerful giver, dan is ek vry. Maar andersins staan ek onder die wet, die slawewet van ek moet gee, want ek word eintlik verplig. Jy is, as iemand nou COVID kry, so, toe hulle nou so vreselik streng was en hulle COVID gekry, en hulle kan nie uitgaan om kos te gaan koop of te maak, of terwyl hulle is te siek. Ek het vir die hele gesin, wat nog foster kinders het, hoeveel was hulle? 9, het ek kos gemaak en gevat, dan sit ek op die drive en wanneer ek bel in, ek loop, een kom haal dit, niemand het my gedwing om dit te doen nie, ek wou dit doen. So, niemand het my gesê, jy sal dit doen nie, want, dis wat 'n goeie Christen doen nie, ek het dit gedoen omdat ek geweet, hulle kan nie anders en dis klomp kinders in die huis. Hierdie motivation het 'n sekere effek op ons, hierdie slavernij, ook Romeine sê dit veroorsaak woede, rebellie, opstandigheid, as iemand my dwing om 'n ding te doen. Onthou toch, as jy as kind was en jy is gedwing om te leer vir 'n toets, jo, jy kon hom maar brom, jy kan nie onderlang sê nie, ek sê lis om het te doen nie, en dan my broer het altyd met die storyboek gelê, in die binnenkant, in die swatboek, in die buitenkant, en denk, ah, my lees, weer maar, hy lê, my lees die storyboek. Net ek het geweet, want ek het kom loer wat doen hy.
wat ek ook al voel ek moet doen, dan wil jy dit mos nou nie eintlik doen nie. En dit is nou hierdie wet van dan, daai verpligte wet. So, law of motivation, hoekom doen ek 'n ding? Wanneer ek voel ek moet iets doen en ek is nie vry om dit nie te doen nie, want daar gaan gevolge wees as ek dit nie doen nie, dan sal ek dit nie doen nie. Want ek is nie vry om dit nie te doen nie. Ek kan nie nee sê nie. Niemand wil ek moet nee sê nie. Dan gaan ek dit nie doen nie. En as ek dit wel doen, dan gaan ek dit haat, want ek is verplig om dit te doen. Ek het dit gehaat as vol mense onder my dak was. Ek kon nie nee sê nie. Ek was nie vry om dit nie te doen nie. Maar ek moes dit maar vat. Daar was resentment vir baie lank, maar ek moes dit laat gaan, want anders raak ek bitter en kwaad. En wanneer as onder in verhoudinge onder verpligting operate, van ek het nie 'n keuse nie. Daai vrou wat met die Diet Pepsi en die popcorn, sy het nie 'n keuse gehad nie. Elke liewe dag moes sy dit doen. Maar later het sy begin kwaad word, daar was resentment later, maar sy kon dit nie sê nie, sy gluur hom aan en die arme man weet nie wat aangaan nie. Maar as ek iets doen en ek wil dit eintlik doen, is nie my keuse nie. En ek doen dit. Dan kom my skuldgevoel na vore, want dit bepaal my gedrag. Ek voel eintlik skuldig omdat ek myself so verloon. Hoekom doen ek dit? As ek nou moet gaan drug trafficking doen, en ek weet ek moet dit eintlik doen nie, maar ek word gedwing want ek het die geld in die huis en my man is dood en die kinders is honger en ek kan niks anders doen nie. Maar nou is ek op my liggaam en ek skuldgevoel staan so oor my hele lyf geskryf. En dan begin ek snaaks optree. En dan begin ouens kyk, daai vrou steek iets weg. Ek dink jy gaan dalk ook agterkom, daai een steek iets vir my weg. My gedrag gaan dit bepaal. Ek gaan nervous raak. Ek gaan dalk sit en tik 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 so iets doen. In so 'n verhouding praat ons lippe ook een ding, maar ons hart is ver weg. Ons het gehoor van die lying lips, wat die Bybel ook van praat. En wanneer ons vanuit 'n skuldige gewete iets doen, en ons is nie eerlik nie, as ons ja nie, ons ja is, en ons nee is nie, ons nee nie, dan sê ons lippe, ach, natuurlik sal ek het doen, ek sal die koek gaan bak my binne, en oh my goodness, is ek so kwaad, want ek wil eintlik nie, maar ja, nee, Amanda, ek sal vir jou kind cupcakes bak, vir verjaardag môre. Resentment gaan hoogty hierso. Boundaries het te doen om beheer oor myself te kry, sodat ek die mees vervullende ding kan doen waarvoor ek geskape is. En dis om lief te hê. En waar, hoe weet ons dit? Want die eerste ding wat God gesê het, ek het jou eerste lief gehad, nog voordat jou ma geweet het, jy's op pad, dat jy eers daar is. Niemand het geweet sy swanger het. Toe het ek jou al lief gehad. Toe kom die liefde al na vore. En dan Korintiërs wat sê, die liefde oorwin alles. So, ons is gemaak om in verhoudings te wees en ons het emosies gekry en die vermoë om te kan lief hê. En ons praat nou baie daaroor, ek weet ek sê het 100 maal boundaries is daar om ons 'n posisie van vryheid te gee, sodat ek my lewe kan aflê vir iets wat groter is as myself. Watter verhouding ook al ek in is. Naamlik ander mense of vir God. As ek 'n verskriklike woede in my het, ek kom nou maar altyd na die woede toe terug, want ek hoor dit die meeste, as ek het neerlê ter wille van my man en my kinders, en ek neerlê vir God, dan voel ek vry. Maar dan maak ek hulle ook vry, en dan is haar liefde. En dan is daar 'n boundary van, ek gaan nooit weer na woede toe gaan nie. Ek wil nie daar wees nie, want dit doen nie vir my goed nie, want dan bring ek die kwaad binne in my huislike boundaries in, en my kinders is onderste bo, my man is nie meer lief vir my nie. Hoekom doen ons dan goed vir mense? Partykeer doen ons dit, want ek wil nie skuldig voel nie. Nee, jy moet dit doen, omdat jy dit wil doen, omdat jy die vermoë het om dit te kan gee. Skuldgevoelens, dan maak jy eintlik maar net ook, jy raak 'n slaaf, en dan is dit om te kan gee, is ook 'n afgod. Want dan gee ek, en kyk hoe oulik is ek. En dis definitief die liefde nie. Dit gaan oor jou. Dis daai me, myself en I, en sien julle oulik is ek. Jesus hoef nie na die kruis toe gegaan het nie. Dit was nie nodig nie, want hy was nie sondig nie, hy was onskuldig, hy was vry. Maar hy het dit gedoen uit oorgawe uit. Ou Cloud sê hy het dit gedoen met 'n cheerful heart. Ek dink hy het bitterlik swaar gekry en was vir hom swaar en hy het daar aan die kruis gesê, Vader, weet, laat hierdie beker by my verby gaan. Maar hy het dit nogtans gedoen. En dan, ek glo hy daardeur baie blessings gekry. En wanneer ons lief het, waarvoor ons gebore is, want ons is gebore om lief te kan hê. En as ons doelgerig in ons lewe is, en ons gee met 'n doelgerigte hart,
omdat ons lief is. Die purpose-driven life van Rick Warren, die boek, doelgerichte leven. Ons is boodskapdraars, ons gaan om iets oor te dra, iemand anders het sy goeie woord, bemoediging, troos, geskenk te gee, kos te gaan gee, dan gee ons blydskap. Dit kan ons moeg maak, dit kan ons laat bloei, as ons dit anhou en anhou en anhou en anhou doen, totdat ons nie meer kan nie, en ons bly agter oorbuig, en ons wil net die goeie doen, partykeer gaan dit nie sonder pyn gepaard nie. Partykeer as jy kos vat vir iemand wat sterwend is, en jy sien die persoon is besig om kanker te sterf, en jy kom elke dag daar, en is lekker om die kos te vat, maar die pyn van wat jy sien wat besig is om te gebeur, die agteruitgang. Jy bloei soms, want jou hart bloei vir hierdie ene, en dan vra mense, vra Here, maar hoekom? Maar hoekom? Maar dit gaan nie soms met sonder pyn gepaard nie. Maar ons moet nooit vergeet in 'n verhouding, as die ons groter is as die ek, wanneer die ek sterf vir die ons. Ek sterf vir my eie ek, dat ek is nie die belangrikste nie, my familie is belangrik. My geestelike familie is belangrik. Dit gaan nie oor my nie, it's about him. Maar as ek weet, jy Janine kry swaar. En ek dink, ag nee wat, ek gaan eers vir my iets koop, voor ek vir jou gaan iets koop. Ek moet my eie ek neerlê, ek het genoeg, ek kan maar vir jou gaan gee, om jou te help op jou voete te kom. Dan is ek op 'n baie wonderlijke plek, wanneer ek sterf vir die ons. Wanneer ons die koneksie maak, wanneer ons connect die dots, dat wanneer het gebaseer daarop, dat jy iets groters wil hê as die eie ek. Ek wil hê dat communities moet gezond wees. Ek wil hê dat moet goeie verhoudings wees. Ek wil so graag hierdie kinders, wat hier rondom ons is, moet nie honger gaan slaap in die nacht nie. Want is belangriker as die eie ek. Dan begin floreer geestelike verhoudings, vriendskappe, huwelike, wanneer het oor die ons gaan en nie oor die ek gaan nie. Dis wanneer ek sien, iemand kry swaar, gaan help jy dit daar, as wat ek na myself kyk. Onthou, ek moet net sorg dat ek self gezond is, maar ek moet nie vir myself 20 tops koop en ek weet jy het net een nie, en na een is stikkend nie. Dan moet ek vir jou gaan gee. Want dit is wat die liggaam van Christus doen. Hy bou uit liefde uit, wat weer uit vryheid kom. En wanneer ons uit verpligting gee, dan beweeg ons onder die juk in. Ons is weg van die liefde af, dan is het swaar, want is moeilik om te gee, en is nie lekker om te gee nie. Paulus, jy moet nie gebuk staan onder die juk van slavernij nie. Staan ferm. Goeie voorbeeld van die boundary. Ek het al baie gewonder, hoekom bly hulle praat van die juk en van die las en die alles, dan denk mense net aan probleme, maar selfs daar as jy voel jy moet iets doen, het verpligting, dan is het nie meer liefdevol nie. Wanneer jy iets gee, maak seker is nie uit die selfgesentreerdheid om daai van die eer te kry nie. Dis die law of sin and death. En die laaste slide. Dan doen jy dit vir jouself. Al lyk dit of jy jouself prys gee. Maar jy laat ander skuldig voel. So asof, ach ek weet, weet jy, ek was nou ook nou honger gewees, weet ek het eintlik genoeg, mag ek nog vir jou ook, net vir jou dingetjie ook gee, ne. Jy voel skuldig al, weet jy maar terugvat, ach nee, vat maar vir jou, ek het ook, ek sal maar môre weer eet. Dan laat ek omskuldig voel, ek, alles, jy spring in die swembad, maar wanneer ons uit liefde gee, dan moet dit uit die plek van vryheid kom, ek is vry om te gee, ek is nie verplig nie, niemand het 'n valbuil oor my kop nie, en dis lekker om te gee.